En ons is live. Hallo Nita. Faku, okay. Ek dit reg sê. Waar is my groepie? Kom pad toe. Belana. Okay. Roan. Unbothered. Okay. Franklin Tennis. Freddie Kane. Goed. Hi Franklin. Julle, ons gaan nou maar net vanaand praat oor die een man wat my nou al harass vir 4 jaar, nee, 5 jaar, en wat net nie kan ophou nie. So, hy wil mos dans, so kom ons dans. OK, Skalk, kom pad toe, daar is jy. Kom, here we go. Hallo Vanessa. Hi, my skat. Hi. Okay, nou wag ons net vir Potty. Ek weet nie of Erna gaan join nie, we'll see. Moet ek net gou sien hierso. Potty, Potty. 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 Ja, Potty. Kyk, hy smaak Nee, profile daai so picture. laat ek net al die klanke hier afsit. Potty, Ah, thank you, Potty, Vanessa. wat is maar profile picture is daai? Vertel eers 'n bietjie. Ja. Wag, laat ek sien nou so. O, ek het hom Hy in die vanoggend hek. opgesit. Ek het hom nog eens verander. Ek het hom vanoggend opgesit vir iemand wat wou gesien het hoe lyk ek. Nee, dis waar ek 'n crew was in die helikopter wat, maar ek het in civies gewerk. Ek het 90% van die tyd van my tyd as ek in civies gewerk. Potty, So dit was maar in die helikopter. Was dit toe julle nou met die helikopter pos afgelewer het of hoe die ding nou Nee, dis toe ek die pakkies gebesteel het vir die van die inhoud wat vir die soldate gestuur is. O, ja, dis waar julle Ja. die pakkies van Voortrekker Hoogte af gevlieg het, ja. Daar is hy. Dis die gefakte foto, die Ai, weg is Waar's Potty. Potty nou? Ek sê jou. Het ek al gesien. Hallo ICU. Dit klink soos ICU, maar okay, sorry. Anyways. Kom ons kyk waar is Potty. Potty. Waar is hy? Daar kom hy weer Sien in. julle nou, ek hierdie my vingers is te dik vir hierdie donderse klein screentjies, man. Potty, ek het nie eens dik vingers nie en myne druk ook verkeerd, so dis alright. Ja, maar ag nee, wat Janie Skalk, daai is die famous gefakte foto van my in 'n helikopter. Jy het dit mos gegreen screen. O, Maar, dis maar wat green hulle screen. nie weet nie is hierdie spesifieke foto, dis my persoonlike helikopter daai gewees. Dit was nie die Nee? polisie se nie. Ja. Ja. Dis Dis die joune. ene wat ek gebruik het om op die Willekus te gaan vakansie hou of sommer naweke uitgegaan vir 'n bietjie visvang, jy weet. Ja. Ja. Hoor julle mense, asseblief tap en share. Vanaand gaan die poppe dans. So asseblief tap en Gaan die share. poppe dans, sê jy. Ja. Die poppe gaan dans. Hey, ek het actually gesê ek wil vir Hannes unblock vir hierdie enetjie. Dat hy actually kan inkom. Ja, Ah, laat Hannes pad toe kom. Hannes kom pad toe. Ek wonder of ek hom nou kan unblock terwyl ek nou live is. Ek weet nie, want ek het dit nou nog nie gedoen nie. Ag man, hy het nooit in te kom. Skalk Hy unblock kan- hom van profile af of whatever, laat hy kan inkom. Hannes, kom pad toe. Ons lus jou. Kom. Nee man, ons is te vinnig op hom. Hy moet nou nog eers by fucking Absa uitkom. Hoor. Gee hom so 'n Ja, hy halfuur moet nog, kans. hy moet nog eers stap daar na Absa toe. Ja, Ja. nee, ons moet hom nou En hy het hy ook nou net vir 'n uur data, so ons moet vinnig praat. Ja, dis ook nou te sê as daar data is waar hy nou is. As hy nie kan uithou of kan byhou nie, wel sorry vir hom dan. You Nee, maar know? nou sien ek hierso laat vanmiddag post hy het nou iets soos 4 of 5 miljoen views wat hy nou daar op sy TikTok het, maar hy boost al sy goed. Hy boost elke liewe post wat hy opsit. So anders dis nie mense wat die goed Ek kyk het gesien, ek het hierdie boost gaan check 'n bietjie op Google. Daai dings, jy betaal, sê ek, weet ek het nou nie gekyk hoeveel nie, maar sê nou byvoorbeeld jy betaal R100, nê, dan is jy gegarandeer vir 10 000 of 15 000 views. Ja, is 'n klomp. Maar as jy begin geld kry deur TikTok en goed, dan tel hy goed teen jou, want hulle tel dit op of 'n genuine users is of uit daai advertisement users is. Dit is bots. Dit is bots. So hy verloor sy eie fucking geld en die ouens wat die video sien, sit in fucking Engeland. Hy weet nie eens wat Afrikaans is. Hy weet nie eens waar Suid-Afrika is nie. Ag Pottie, dis in Indië en in China. Dis klomp bots wat die Chinese aan jou verkoop. Hy's te fucking onnoosel om dit te besef. So hy het nou 5 miljoen bots wat na sy stront gekyk het. Ja, 'n ou wat betaal vir goed om te sien, hè. Dit wys jou net hoe desperaat is hy. Kyk nou, oulik is Daisy. Maar voor ons nou begin met die live, ek wil julle nou net sê wat se idee het vandag by my opgekom. Yes. Almal praat mos van collateral damage. Nou gaan ek voor die naweek, ek gaan nou so 'n paar dae kans gee. En hierdie live moet, laat ek hom sommer gou share voor ek praat. So laat ek haar net gou gaan accept. Okay, repost. O, hy's Erna ook. O, hier Hallo, kom Erna. nou Erna ook in. Ja. Okay, Hallo, naam julle. Erna. Dankie. Ekskuus, Okay, ek is Erna. bietjie laat. Nee, is reg. Welkom ook sommer. Ek wil nou net vir hulle vertel wat is my nuwe idee wat ek gaan doen. I see you sê die meeste van viewers. Ja, nee, dit is so. Dankie dat jy is, Erna, ek weer eens kort kennisgewing. Nee, wat, dis doodreg. Ek het net 'n bietjie laat gekyk, want ek kyk ander video's en ek luister nie, maar ek is hier. Ek los net gou my kamera vir so 'n klein bietjie af. Nee, dis doodreg. Net myself reg kry. Moet ek hom Ja, anders kry net eers hy filters in. Bietjie later, bietjie later. Jy net Ja, vir my kry net band. jou filters eers nou reg, né? Kry hy filters reg en ja, Ja, ek en my het nou vir ooghare ewe hoog. My wenkbroue ewe hoog. Ja, daai ene Nee, en maar die Laat jy, nee, dit is laat nie. die ou nie jou net gou 'n klas gee in hierdie filter. Sy sal sommer presies weet waar jy moet druk. Ja. Ja, nee, ek weet nie regtig met die live nie. Ek weet nie regtig met die live nie. Want anders Want ek het is gesien- iemand anders. Richard, ekskuus Pottie, Richard vra hier so, waar gesels ons? Richard, ons gesels oor 'n man wat my nou al vir 4 jaar teister. En hy GBV. Ja, hy is die vieslikste, vuilste ding en hy los my net nie uit nie. Hy het nou al in detail ook bespreek hoe hy vir Skalk, my man, wil doodmaak en hy het my seksueel harass en die vieslikste goed vir my gesê. En almal vra altyd, wie is Hannes Lottering? Nou dit is hoekom ons hier is. Ons wil vir mense vertel wie is Hannes Lottering. Want as hy 'n live hou of hy is iewers op TikTok, dan maak hy sy botter nie in sy mond kan smelt nie. En hierdie man is 'n vieslike ding en ek wil hom expose aan die wêreld. Dit is hoekom ons hier is. Dit is waar ons gesels. So, ja. Ja, Is Skalk met jou doodmaak nou is sy kos. Ja, jy kan maar my kamera aansit. Ek gaan nie noodwendig hom aansit nie, maar ja, jy kan hom aansit. Goed. Ons kyk. Okay, wat ek nou gaan doen, hè? Ek gaan op my website. En hoor my, ek gaan dit fucking doen die naweek. Hierdie video gaan ek nou net eers mooi versprei, laat die woord uitgaan. Dan gaan ek op daai haatgroepe gaan of groep of whatever ook al. En ek gaan in julle user profiles ingaan. En ek gaan 'n naam in 'n hoed gooi. En ek gaan daai naam met die persoon se foto en besonderhede op die websites publiseer met 'n briefie aan hulle of aan hulle mans of aan die man se vrouens. Ek hoor nou nie regtig oor die man se vrouens nie. Maar juffrou, mevrou, dametjie, net wat jy ook al is. Ek gaan 'n briefie aan jou man ook stuur en vra of hy weet waarmee jy besig is. Jy mevrou, juffroutjie wat GBV so goedkeur. En hoor my lied, moet my nie bel en sê sorry nie. Julle word gewaarsku, haters, julle share al my poste. Share hierdie pos, hoor. Waarsku julle mense wat kom. Want ek gaan hierdie pos, hierdie live gaan ek môre op my groepe versprei. En moenie die naweek kom en begin huil nie. Julle het met die kak begin. Julle het met collateral damage begin. Vat dit nou soos dit kom. Presies. Ek weet nie hoekom nie. Ja, ek sal nou aangaan, moenie worry nie. Ek is besig om Ja, gou net my ja, kamera se lens skoon te maak. Nou laat jy my Hulle dink mos almal hulle is untouchable en net hulle kan goede doen. Net hulle kan ons werk en ons kinders pla en bel. Kom ons gee vir hulle 'n bietjie terug. Okay. Ja nee, ek meen Hannes het mos self gesê hy is untouchable. Ons sal sien hoe untouchable jy is in die toekoms in 2026, Hannes. Like, watch this space. Kom Watch Hannes, this. jy het nog 15 minute, dan moet jy by Absa wees. Ja nee. Hy o, Skalk, hier is nie 'n joke live nie, okay? Maar ons moet Maar daarom hier ons het, hier is nie net wyn nie, hoor. Sê maar net, dis wyn en Just saying. Ja, maar nou net nie weer dronk raak en alles op jou uitgooi nie. O, genade, drink jy Hallo, alweer? Erna. O my heerlikheid. O, yes. Check Oh, dit. wow, okay. Môre is daar 'n O, foto heerlik. van jou op soos jy nou is en word daar vir die wêreld versprei. Dis Jenny en dis hoe jy lyk. En dan glo hulle mekaar. Wie rook? Wat sê? O nee, dis ek iemand wat vir Leonie gaan geluk sê met haar verjaardag. Ek het nou amper daarvan vergeet. Baie geluk, Leonie. En ja, mag hierdie jaar, weet ek, gaan klaar sommer tonne beter wees vir jou. So ja, geniet dit. Ek hoop jy het nou lekker oesters geëet vandag, want jy het dit mos nou al 'n week terug bestel. So het die padkou bus dit gebring. Ja, die padkoubus het dit gebring, Pottie. Ja. Ja. Kyk, haar, sy's klaar gesuip, haar praat sy met haarself. Sit aan jou klank, man. Dankie, Pottie. Is Hoorie, ek het ons is dit so lekker om te verjaar? Ek sien vandag ons almal se verjaarsdae is jy vandag, dan's ek in Mei maand en daar's een in April en een in November en so. Ons verjaarsdae is almal by mekaar, né? Ek het nou vandag 'n bietjie uitgewerk. Dis alles nog in dieselfde jaar, behalwe die ouens wat nou hierdie week al klaar verjaar het. Hulle is nou eers weer volgende jaar. Wel, ons volgende maatjie is in Maart. Okay. En dan is dit my, dan sit jy en dan sit Erna en dan is dit weer Skalk. Ek lag nou vir hierdie foto's. My. Ag Erna, jy lyk oulik. Dit laat my dink aan die Snapchat toe dit net begin het. Het hulle mos sulke oortjies gehad. Dit laat my nou daaraan dink. Skalk, daai neus. Ah, dit is Hannes se neus. Ja, dis 'n pielineus. Ek wou nou dit nou net sê. Dankie dat jy dit gesê het. Ek het dit nie gesê. Ja, julle, ons joke nou nog net rond vir die wat kyk. Hierdie live Ja, gaan nee, nee, ons nee, wag nee, net nee, vir daai nee, ou om by Absa uit te kom. Yes. Weet nie, yes, ek weet nie of ek nou gaan afsny as ek hom probeer unblock nie. Laat ek gou-gou kyk as ek afsny en ek sal terugkom. So ja, julle kan maar gou-gou praat, laat ek gou-gou kyk. Ja nee, ek is nog, o, hier is my gunsteling filter. O my, Mooi, daar sy wragtig. kan nie, man. Ek kan nie. Hoorie so. Okay, Pottie en Skalk en Erna, nê? Kyk, unblock julle vir Hannes, een van julle, laat hy kan deurkom, laat hy kan pad toe kom vanaand. Ja, Hy is nie by my geblok nie. Ek dink hy het my nog laas geblok. Hy Yes, ek sal mos nie laat ons sien wat se bullshit hy pos oor die army nie. Ag, hy is gepla met die army is omdat hy nooit daar was nie. Hy is Ja, maar ek meen, hy sal alles in sy vermoë doen dat ek dit nie sien nie. Maybe he's in another dimension. Oh yes, Vanessa, he is. Like it went from the, like, I think fourth or fifth to 23rd and now it's the 50th dimension. Ja. I don't know. Ek weet nie eers of daar soveel dimensions nie. Daar is nie soveel dimensions nie, maar hy is Ja, in maar die dimensions ons die ken nie. probleem wat nou ontstaan, is die haters is ook nou besig om in dimensies in te gaan. 'n Paar van hulle is al klaar op 5. So Ek moet gou kyk. Hier staan nou goeders wat ek net wil sien hierso. Wat is hierdie? Wat's Flash Goal? 12 gifters send 2026 to your live in 15 minutes. Start, okay. Ek weet nie wat beteken hierdie nie. Okay, so ek gaan hom pad toe. By roep hom pad toe. Okay, en julle, dis my verjaarsdag, nê? So die wat wil gifts gooi, kan vanaand gifts gooi. Hulle moet hom Kom ons kyk gooi, bietjie ja. of dit werk. Ja, kom ons kyk of dit werk. So ons is nie hier vir geld nie en ons is nie hier vir gifts nie. So maar vanaand is my verjaarsdag. So kom ons kyk of hierdie goed werk. You never know. Ooh, en die haatgroep gaan weer gons oor hierdie, omdat ek nou sê mense gooi gifts. Ja, Hannes betaal mos so vir almal geld en hy het vir my ook al R70 inbetaal. Nou moet ek 'n hele fucking jaar wag vir die ander R70 voor ek die bunny chow kan koop. So Hannes kom Ja, ek sien hy dink 'n bunny chow is R70, maar dis hoe hy blikkies kos leef. Waar in jou lewe is Hier 'n by bunny ons is chow dit nou- R70? Nee, hier by ons is hy so 120, dan betaal jy so 20 of R25 vir die delivery. So hy sal 'n paar rand, so Hannes, asseblief, volgende donasie bietjie meer, man. Moet nou nie kom Weet jy wat sal die simpel ultimate raak. wees? Pottie, weet jy wat sal die ultimate wees as Hannes nou inkom en hy gift my? Ja, kom Kom Hannes. ons inbetaal. Wees 'n voorbeeld. Ons weet hier's 'n klomp haters hier. So kom, hatertjies, man. Wys Ja, nou julle hatertjies. goeie hartjies. Ja, kom gift julle favourite mens wat julle so haat. Ja, daai Ja, maar hulle het nie geld nie, want Ja. Sosie, haar vakansie was toe sit hulle onder George se boom en drink cheap wyn. Dit was haar vakansie. Nee, maar Hannes het ons gesê hy is so ryk. So Hannes, kom gift Ja, my. hy het mos nou al twee keer 2 miljoen rand uit ons gemaak. O, heerlikheid. Ja. Ek dink sommer nou aan hy voice note aan ou Santi wat hy vir haar sê hy het nie geld nodig nie. Ek kan nou nie die jaar onthou nie, maar toe is hy nou al 'n miljonair en hy het sy geld goed belê. En net die fokke volgende voice note, toe soek hy haar by ou Amanda 'n paar rand om te leen en hy gaan sit 12 uur die nag voor Absa. Sommer alles in een week. Wat nee, dit was sy voice note aan Amanda wat hy gesê het hy wil asseblief R300 by haar leen en toe het hy mos Dis vir haar wat ek nou gesê- van praat, ja. Ja. Toe het hy mos vir haar gesê hy gaan voor die Absa sit in die aand. Nou, en dan kom En hy. daar is kom wat Santi toe. en sy vat nog sy Hannes. hofhemp terug wat sy vir hom gekoop het ook. Vat Toe hy, het hy ja. fokol. Hannes, kom pad toe. Finding Nemo. Finding Hannes. Ek kan hierdie ding, man. Wanneer is dan nie maar regtig skaak het jy vir hom gesê oor pad toe kom? O my hel. Dit lyk net nie reg nie. Hannes, Hannes. Dis Kath. Dis Kath, hoor. Kom hier so op pad toe. Dis seker van die haters kyk hier Ons so gaan nou. ons gaan vir Leonie spot. Kom pad toe. Dit is Kath wat praat. Kom, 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 kom. Die hatertjies, laat weet bietjie vir Hannes hy moet pad toe kom asseblief en sommer vir Marius ook. Ja, laat weet hulle. Ja, Marius, kom Julle pad gaan toe. my nie glo wat so interessante live het ek vroeër vandag gekykie. Christian van der Merwe. O shit. Hier nee, daai eerste mos. Ek het mos gesê en jy het ook al gesê mense los die ding, laat die polisie sy gang gaan. Vandag kom maar 'n vrouens, ek ken mos nie al daai mense nie. Sy samel geld in vir kinders vir skole. Dan kry die kind nou 'n paar skoolskoene en ag, seker maar penne en potlood en ek weet nie wat nie, maar dit werk uit op sê omtrent R300 'n kind. Hy sê ja, bring hy vrou na my live toe. Ag, seker 10 minute toe is die vrou in sy live, werk hy uit hoeveel gaan dit kos. Die vader hoor met daai ou betaal op hy live R8000 oor vir haar. Jassie. Jy sien Ek sê vir jou net, toe dog ek so nê. Ons haal hom so uit en ek like hy ou niks, want hy's 'n tweede Hannes lot. Ja, ek dink Hannes en hy leer by mekaar. Want hy is absoluut net 'n pateet. Maar ek meen, as hy die helfte van sy geld so weggee vir 'n goeie doel, hoekom dan nie? Ek meen, dit is tog nie sy geld nie, dit is alles geld wat maar verniet inkom vir hom. Schalk, stop it. Potty maak my skaam. Daar's die vroumens nou op. Hier is die vroumens op ons live wat die geld gesoek het. Wie? Ek weet nie, daar sit sy langs jou. Hannes Lottering, kom pad toe. O. Hou op 'n lafaard wees, kom pad toe. Hans Kakkie. Kom pad toe. Kalk. Ja. Fokus. Nee, ek is 'n lemoen. Shush. Suzanne sê hier so all dressed up and nowhere to go. Suzanne, ons was al reeds uit vandag. Okay, Hoorie, dis ek bly hartjies stuur en niemand kry dit nie. Wie kry die hartjies wat ek so stuur? Wel, nee, jou nie. Vir die rosies. O, en Potty het 'n rosie gestuur. Dankie Potty. Was dit O, en rosies? En ek ook. Dankie Erna. Skalk stuur 'n roos. Nee. Ek wil 'n roos hê. Gee hom 'n roos. Nee, ag nee, jou nie. Lottering is te veel vir 'n poesie. Hy gaan nie pad toe kom nie, hoor. Ja, laat Ja, ek môre nou- het hy weer baie te sê. Yes. Julle moet ook nou maar nie te veel op ou Hannes afgaan nie. As God asseblief, môre ry hy weer baie toe en kom ruk hy my hart uit, dan kak hy op my longe. Nee, hy Weet julle, Hulle het ek die het daai aardappels uit jou voice kom note soek. nê. Daai voice note het ek net gesave. En toe ek kyk, toe sy weer gedelete. Anders het ek hy ding nooit gehad nie. Het hulle weer 'n foto van die huis gepost. Dis mos hulle 'n specialty Foto? van die huis. Waar ons 'n Foto van my huis op. Nee, waar ons kamstig bly. Ja. Ag, shame fooi tog. Maar dis mos Is daai foto nou daai die Wendy house uit ge Google Earth? Ja. Want hulle Okay. het nie 'n helikopter om tot hier te vlieg nie, so hulle kan nou Nee, nie. hulle vat die padkoubus. Ja, Die padkoubus is vinniger. Kom ons En hulle kyk. vat ook nie die tolpad nie. Hulle gaan vereniging om 'n pakkie af te lewer. Ja. Julle ernstig nou. Leonie, Yes. baie geluk met jou verjaardag, hoor? Erna. Ons sê nou al van vanoggend af vir jou geluk, maar regtig, ek wens vir jou net die mooiste toe, my liefste vriendin, en ek hoop regtig hierdie jaar verander baie dinge. Ek glo dit gaan baie goed. Ja, ek het ook in 'n kleiner. Ja. My liefste vriendin Skalk, ek hoop op ons verjaarsdag dan hoop ons hoor ook ons my liefste maatjies. Is reg. Potty, as ons op 'n live is, sal ek dit try, maar ek, ja, haak jy. Comments hoor. Leonie, Hoor, haak. daar haak hulle al twee. Skalk se valstand het vasgeslaan in sy verhemelte. Gerard, ek sê so lank dankie vir jou en vir Vanessa, thank you. Oh my word. Where are they? Nee, ek weet nie, Mama Leonie. Ek kom agter almal klein klaar oor hierdie TikTok lives lately, hoor. Ja. Ek weet nie hoekom dit so aangaan nie. Miskien het sy nou 'n oproep gekry. Want gewoonlik mos as mens verjaar, dan kry jy baie oproepe of WhatsApps of wat ook al. Baie dankie vir julle almal wat so lank hierso is. Leonie het weer 'n paar gevleuelde woorde wat sy wil spreek vanaand. Oh, shame. En ons gaan gesels sommer so lank. Ek dink amper Morticia het nou hier ingekom. Is jy okay om hier te wees? Of is dit die een wat ek aan dink? Ramkat, hier's 'n Ramkat ook. Welkom, Vila, welkom. Milas Randomness, welkom, jy's weer hierso by ons. Fossie, Original Chucky, ST, Carlien, Willem, Elzaan. Ek lees nou sommer julle almal is baie welkom hierso, hoor. Pottie, wil jy nie dalk daar vir Leonie net WhatsApp en hoor is hulle okay, kom hulle weer op of wat gaan aan nie? Ek glo hulle het maar nou net weer probleme daar met die Wi-Fi, Erna. As ek nou hier gaan WhatsApp toe gaan en dan gaan ek seker Sorry so, julle. Daar is sy terug. Ek is Sy het net Daar vir sy. haar plaasie gaan refill. Nou moet Skalk net terugkom. Okay, maar ja, ek was afgeskop geweest. Leonie, as jy so bietjie terugkyk, sal jy sien dat die comment so bietjie terugdraai. Gerard sê baie geluk. Vanessa sê we love you. Harde sê Mama Leonie. Dankie vir almal se gelukwense. Ek waardeer dit. Mama Jack. Skalk, ek het vir jou invite, jy moet net accept. Ek het my eie spoeg verstik. Anyways, Morticia sê vir jou. Skalk, ek het vir jou invite. Yes, Ek het vir Skalk invite. Morticia. Kyk of jy hom dalk sien. Ek het ook so gewonder toe ek daai naam hoor. Morticia, sê gou-gou vir ons wat jou regte naam, asseblief. Waar Skalk nou? Ek het hom nie geaccept. Hy sê hy kry julle nie. Okay, Maar okay, vir die okay, daar nuwe gaan ek mense, hom. As hy. Daar's hy. vir die nuwe mense net gou weer. Julle moet die naweek my website gaan dophou, Skandaal, SKAA, nee, SKANDAAL, skandaal.co.za. Ek gaan 'n aparte afdeling oopmaak net vir die mense wat die hater so volg, want dit is die mense wat GBV ondersteun en dat GBV so hand uitruk in die land oor al hierdie mense wat so invaar en inval by GBV en dit goedkeur en versprei. Daar is die chipspakkie ook wragtig terug. Dit waar hulle die chipspakkie kry. Ja, ek moet nou Okay, net hier daai Morticia moet se nou net naam hier is daai- Elusha. Skalk, ek sien jy Morticia de Wil. Toe sê ek gee my ons jou regte naam. Ja, Toe sê ek dit klink nog snaaks, ja. Hæ? Nee, dit het snaaks geklink, true. Okay. Moet nou net nie jou kop onder die tafel indruk hier, hoor, Skalk, want dan is die speurders op jou en carte Ja, blanche. ek was vandag daar by die SAP 13 store. Ek het die chipsakkie gaan steel. O, okay. Ek wou sê hy lyk bekend. Maar ek glo hy sal klaar leeg ook. Nee, hy's goeders agter my kop. Baie dankie. Maar jy's daarmee agter geld dan, jy het mos nou die dag weer 270 miljoen by die George munisipaliteit ook gevat. Ja, dit is daai een, ja. So jy's nogal wel af, ja. Wow. Okay, nee, maar hoorie, alle grappies op 'n stokkie, Leonie, Leonie, my skat. Hoe sien jy dit met 'n chipspakkie op jou kop? Wat? Maar begin nou met jou live. Julle sit 'n nuf nou net hierso. My naam is nie Derek Savage nie. Oh, ja. Derek Savage. Ek voel nog nie heeltemal reg nie. Okay, ek gaan Is Skalk wat almal so deur mekaar maak. Dankie. O, Jessie, môre sê hulle, kyk hoe vet het Skalk geraak, sy gesig is sommer verdubbel. Ja, maar sien jy nou hoe lyk hy in die normale lewe sonder 'n filter? O, en ek het mos my hare geskeer. Dankie vir die R100, Danis, ja. Daar by die Ja, Pakistan. Anders, waar in jou lewe sny jy jou hare vir R100? Ek meen, regtig, sê vir ons, waar doen jy dit, né? Dis hoekom maar nog stokkies op het. Hy het nie genoeg gehad om alles af te skeer nie. O, maar hy is mos maar blessed, jy weet. Hy is mos maar, ja, hy skeer sommer met 'n skeermes. Ja. O, Ja, hy het nie hare nie. Hoorie? Ek dink ek wil gou-gou, laat ek net gou-gou refresh hierso. Ek wil kyk of hulle dalk, want ons kan altyd staat maak op Suzanne. Sy het hier op die haatgroepie gepost, né? Nee? Laat ek moet nou gaan live gaan. Dankie, Suzanne. Ons kan altyd staat maak op jou. Ja, Suzanne is mos ons en NG se sekretaresse. As ons 'n meeting mis, dan kan ons net gaan kyk, sy het hom gelive vir ons. Maar okay, laat ons dan nou maar begin, anders dan gaan ons weer 2 uur môreoggend toe en dan kan die haters nie bybly nie. Ek weet julle wat, nê? Nee? Suzanne is mos nou eerste in die Sy is mos nou eers in die ry om te post oor my live vanaand. Suzanne Smith Du Plessis, kom bietjie pad toe. Kom pad toe, vrou. Kom pad toe. Laat ons Nee, bietjie met dis jou nog 'n ander slottering. Jy sal hulle nooit in die pad kry nie. Hulle lê nog almal gesuip op die pavement. Nee, sy is te bang om te kom. Maar ek sal dit love as sy doen. Laat ons bietjie Schalk, hou op fucking joke hierso. Ek kry weg vir my beleggers. Hou op joke. My Oei, beleggers wil my net nie kry Hy nie. moet ook sommer fucking pad toe kom. Ek weet nie wie hy is, nie, maar hy moet ook pad toe kom. Wie? Willem van der Linde. O, genade, nee, hy is by Lush. Hy gaan gee R20 daar vir 'n danser. Hy is 5 cm. Ek dink dit is sy 5 cm. Ja. Ja. Julle, ek Schalk, het nou maar net ietsie uitgevind. Voor ons daardie haatmes daarbo. As jy 'n gift stuur, soos elke gift wat jy stuur, kry jy ekstra punte. Ek het nou soos in 88 punte gehad om te vat. So doen julle haatmes daarbo langs Leonie se naam die hartjie en gewoonlik begin jy deur net een rosie te stuur en daarna kry jy self punte. So julle kan dit altyd update elke keer wanneer sy live kom. Het nou net 'n belegger ingekom. Ek kry hom net gou weg. Okay, Leonie, jy kan, kom ons begin. Lyk nie vir my Susan kom nie. Ek gaan nou begin, Erna. Ek wil net gou-gou vir my biltong gaan haal. Ek is nou weer hierson. Okay. Ai. Bliksem, maar dit gaan goed. Daar Schalk terwyl sy weg is. Wie is die sterkste tussen 'n man en 'n vrou? Sê vir my. 'n Vrou. Ja. Want dit kos 6 mans om 'n man se kusgraf toe te dra. Maar dit kos net een vrou om hom daar te kry. Ah! Ai ai ai, Pottie. Waar is daai ander vriendin van ons? Wag, ek nooi haar gou. Wat een is dit? Roxy. Roxy. Ja, Roxy moet ook kom hulle sê. Kom pad toe. Ja, julle moet my nog eendag sê wie's die Roxy. Ek glo dis haar regte naam, maar ek ken mos nou nie al julle vriende nie. Ja, sy woon daar so in Parys, so ek wil nie regtig haar naam bekend maak nie. Ek sien sy weet waar Hannes is. Ja, ek het dit agtergekom nou die aand. Sy bly in 6 Baanstraat. O, okay. Hoekom klink daai Baanstraat so bekend? Vra ons. O, kyk, my wenkbroue is nie is nie gelyk nie. Ek het die gewoonte om hierdie oog altyd op te trek. So dis hoekom hulle nou dink. Kyk daar, mens doen dit. Checkie, checkie. Ja. Ja. Schalk, stop dit. Okay. Ons gaan ernstig raak hier. Ja, maar ek is baie ernstig nou. Schalk, Schalk, Schalk. Hallo Karoo Koekie. Karoo Koekie het ons nou gejoin. O my genade, dis droog daar. Dis wat? Green screen. En dit wat 'n green screen hè, moet julle asseblief julle insette gee? Erna, Pottie, Schalk. Ja. Gewone freaking filter aan, nie die chips pak nie. Ek dink ek moet jou in 'n groter boksie sit. Dan kan hulle beter sien. Ek gaan gou vir jou so die ene helfte maak as ek nou net dit kan regkry. God, ek is nou in die knoppies. Hier kry ek ook goed om te klein na ek iets gestuur het, Erna. Ja, ek sê jou. My fok, bonus plus 10. Ja. Ek gaan eers kyk hoe lyk ek as ek nou groot is hierso. Dankie. Ek het dit so lanklaas gedoen want die boksies is mos somme altyd reg. Viewer ranking, gift gallery, screen time, oh my aarde. Toe Suzanne kom As jy wil. As jy wil begin gesels, is dit oukei. Okay. Ek sal so tussendeur gou try, waar is dit nou weer? Nee, ek wil sien hoe lyk ek as ek groot is, voordat ek verder gaan. Moderators, Skalk, help my kyk. Ja, jy is ook moderator. Genade. Ek sien hulle sê ietsie van Abby ook wat I mean, ek kan nie nou hier konsentreer nie. O, hulle sê ek het niks beter om op my verjaarsdag te doen nie. Ek het dit wat ek wou gedoen, ek klaar gedoen. So Ja, nee, ons was al van vanoggend af lekker besig. Nou kan ek bietjie tyd aan julle spandeer. Jy weet? Bietjie vir die theatertjies expose. So ja. Dis mos wat hulle in hulle spaartyd doen. So nee, hoekom kan ek dit nie doen nie? Ag, maar miskien moet Leonie maar begin. My skat, wat wil jy doen? Want onthou, jy sit nou 'n klomp gaste en wag wat iets gebeur. Green screen. Green screen, hier kom hy. Okay. Wat is die eerste een? Wat sê hy daarso? Miskien moet jy weer probeer om my te arresteer. Ek gee glad nie om vir 'n paar dae in die selle te sit vir 2 miljoen rand op beslag nie. Terwyl jy in Kgosi Mampuru vir baba geselskap gaan hou, het ek regtig the time of my life. Oh, Houls, nou loop hy in die straat en bedel. Hierdie ou glo regtig legitimately nog steeds, hoewel hy probeer homself oortuig, ek en Leonie gaan tronk toe gaan. Dis net vir my amazing, hierdie ding. Ja nee. Leonie, het 'n vraag vir jou. Nou kyk. Wat? Jou hare wat so mooi waai, is so los is. Hy vra of daar 'n fan is. Nee, is 'n fan. Moet ek nou werk? Sorry, ek is honger. Yes, jy lyk nou soos daai anties in die parlement ou wat sommer so Kentucky gooi terwyl hulle, of nee, hoenderpote terwyl hulle parlement sit. Moet nou net nie die kat eet nie. Gooi, never mind. O, Here, kat stert, vat weg jou stert. Dit lyk soos biltong of droëwors. Dis Moet ek nou hoe het ek nou weer daar gekom? Ek weet Waar nie, is is ek hierdie een nou? te groot? Nee, is fyn, erg. Daar heel O, flip, wag, ek sien nou met die brille op, ja. Ek het sommer verdwyn. Verstaan. Hierdie kat is so vol femmies, nê? Nee? As jy nie vir hom 'n klein genoeg stukkie gee nie, dan wil hy dit nie hê nie. Ja, dis die mees bietjie kat wat ek al gesien het wat kos betref, hoor. Pille. Jy sit vir hom sy pille neer, as hy nie die pille daar en dan opeet nie. As hy weer by die pille kom, wil hy dit nie hê nie. Nee, hy is ongelooflik. Ja. Sy vleisies ook. Hy eet mos rou vleis. So jy maak vir hom sy vleisies en as hy nie dit daar en dan opeet nie, jy moenie te veel maak nie, want as hy dit nie daar en dan opeet, hy eet net nie weer aan nie. Jy kan dit maar weggooi. My jene. Nou wil hy myne uit die pakkie uit eet, maar hy wil nie die klein stukkie eet wat ek vir hom gegee het nie. Ek is nou by julle. Ek wil net gou-gou by my lurk account ingaan. Ja, is lekker laat jy Nou. laat 'n ou sommer so social ook verkeer saam met die ernstige goed, man. Die lewe is ernstig genoeg. Ja, dit is al nou after all Leonie se verjaardag, so sy kan seker nou maar lawwe goeders Ja, doen. natuurlik, ja, geniet dit. Ons Ja, praat ek was baie lekker. ernstig vandag. Ek het niks lawwe goed gedoen nie, so sit dan maar. Kom ons kyk gou. Maar daar's nog 'n ander boksie wat daar ons drie groterig langs mekaar is, hierdie ene. Maar dan Ja, maak hy hom so. Maar Dis speel fyn. rond. Is hy reg? Hou hom so. Hou hom so. By my lyk dit fantasties. Dit werk baie goed. I like die kameras, is fyn. Kom ons kyk Jon gou. Snow sê wys gou vir hom die kat, my skat. Hy wil vir Katta sien. Wie? Jon Snow. Kyk sy stert. Ja, dit is meer soos oversize rot, né? Jy sien, dis die enigste ding teen jou klere wat wit is, sien mense nie die kommentaar mooi nie. Nou, dan kyk hy oë van hy kat, hè. Oh mama, hy's te Hy is mooi cute. Pottie, hè? Vertel ons 'n bietjie van die kat. Is dit soos 'n wilde kat of wat? Want daai oë lyk aan hom soos 'n tier. Okay, nee, kom ek vertel julle, né? Nou ek het vir Skalk gesê, ek wil 'n Sphynx kat hê. En toe sê hy vir my, o nee, ek het eers vir hom gesê ek wil 'n Sphynx kat hê. Toe sê ek vir hom, okay, en die kat kos R15 000. Toe sê hy vir my, daar's nie 'n manier nie. Hy sê daar's nie 'n manier dat jy hierdie kat gaan kry nie. Ek sê vir hom, luister. 'n Man gaan nie net vir my sê ek mag nie hierdie kat kry nie, so jou gat. Ek soek die kat. Maar toe op die einde van die dag, toe gaan koop ons die kat vir R15 000. En so hy eet rou patties, né? Nee? Die rou patties 'n maand is R1000 amper. Nou ja, Leonie, wys ons weer daai kat se oë, man. Hy het nou geloop. Hy's Okay, nou maar as hy weer terugkom, dan druk jy hom maar voor die kamera. Jesus, ek het dit nog nooit gesien dat 'n huisdier se oë so natuur is nie, nê. Pottie, dis die pragtigste ding, weet jy wat? Hy is nie soos 'n normale kat nie. Maar Nee, obvious seker nie. Ja, hard is o, jy sê vir okay. In elk geval. O, hier is hy. Daar sy, laat ek nou mooi, liewe Och my liefie, kyk bietjie daar. Papa se seun, papa se seun, kas kas. Genade. Kyk mooi As hy hoor. As hy kat sy nek so oplyk, kan lyk dit net Lavon se nek. Hy was mos so, sy was mos hoeka gisterand, was sy bietjie live saam met mense gewees en die mense weet nie Mense waar verskoon as ek mense se name hier noem, hoor. Dis mense wat kak praat van my. So ons kry maar net 'n bietjie terug. Plus Lavon was ook betrokke by die Gert van Rooyen goed. Ja, nou sien ek sy's betrokke hier op Facebook ook in sekere hoedanighede se lives. Ek weet nie of ek die kat se droëwors eet en of ek myne eet nie. Anyways. Ag, so what? Nog dieselfde wors. Laat ek gou-gou hierso sien die enetjie wat ek nou hier gehad het. Goeienaand, Chanel Grant. Ja, Hardus, dit lyk my hierdie wifi wat so hak is maar 'n landwyse ding, ou. Ek sien almal kla daaroor op TikTok ook. Ja, dis 'n baie sleg ding. Ons het omtrent so vir 2 weke wat Vodacom was net pateties. Ag, ons het later opgegee Vodacom. Ek dink Leonie se Vodacom werk weer, ek weet nie. En ja, MTN was ook maar 'n bietjie aan en af, aan en af. Wat sien ons daar? Wat skryf hy? Mirror, wag. Hou bietjie, hou bietjie, hou bietjie. Wag. Ja, sien, ja. Nou moet ek andersom. Ooh, my eerlikheid, ek kan nie. Hou 'n bietjie vas. Nee, ja. Hoor julle, dis moeilik om hierdie mirror ding te doen. Ek sien net hy Daar is sê hy. van 'n geldjie bysit. Nee, wat dan as jy het nie fucking genoeg nie, jy betaal dan net R70 'n jaar in. Anders ek weet nie waar sny jy hare vir R100 nie. Jy moet vir my sê waar mense hare sny vir R100. Ek weet nie, my hare sny vir my is R300. So sorry man, jy's 'n bietjie cheap. Jy gaan nog moet stuur. Hy's cheap shit, man. Anyways, ja. Okay, laat ek terugsit hierso. Pakistaners, jong, hulle doen enige iets vir 'n R50. Ja, jy kan seker. Fuck, hoor. Ja, sorry my taal. Okay, laat ek gou-gou kyk verder wat het hy hierso. Daai enetjie wat ek nou nog gepost het, ek kan nou net nie onthou wat se enetjie was dit nie, van Gossie Mapuru. Daar is een wat hy sê hy het nou al twee keer R2 miljoen uit ons gemaak, want hy het nou die staat mos gedagvaar. Ag Hannes, dit is absolute stront. Daar bestaan Nou, niks Hannes van 2 bewys miljoen ons rand nie. verkeerd en stuur haar vir my 1000 randjies vir 'n ordentlike paar bunny chows die jaar, man. Ag, Ja, man, jy Hannes, kan nie eers 2 miljoen, jy kan nie eers 2 miljoen dagvaar vir onwettige arrestasie nie. Die kwantum is gewoonlik so 54 000 rand. So die meeste prokureurs wil dit nie doen nie, want die bedrag geld is te klein. Ek het nou amper weer boer wyn gemaak hierso. In elk geval. Boer Paul, welkom. Ek hoor hy sê hulle sny nog in Hope Town vir R100. O, O, okay. okay. Hannes is. Wel, dan is dit die going rate. Sorry, ek het nie geweet nie, hoor, en ek beledig niemand nie. Soos en genuinely, ek betaal R300 vir sny, dan moet ek vir my 'n beter plek gaan kry. Ja, maar vir my om Hope Town te gaan, gaan dit my R600 kos vir die padkoubus. True. Ja, ek sal met die padkoubus moet ry. So sorry boer Paul, ek sal nie kan daar by jou draai maak nie, hoor. So, Miskien okay, kom verras Johannes ons en hy kom hier met 'n mooi donasietjie vanaand. Johannes, kom gift my universe. Ja, hak jou nie weer. Is dit net ek wat Nee, jy hak, Erna. Ja. Ander filters, Dis ek wat Erna. Jy sien, julle gebruik te veel filters op een slag. Ja. Dis 'n filter overload hierdie. Julle hardloop uit flippend data en hartjies uit of wat se rosies en goed. Ja. Julle het nou almal gehak. Dit was net ek wat hier was. Nee, dit Net was die net jou haatgroep, nou beskuldig sy ons. Hoor, Hoe is jy dit jy is ek? soos die hater. Hoorie, maar ek wonder net Ai. daar by Gossie Mampura, daar sny hulle seker gratis mense hare. Hulle doen inderdaad. Ja. Ek reël vir die ouens wie hier in die baie gratis tattoos, nê, nee, maar hulle het net 'n lang wagslys, want ek moet hulle by die tronk inkry. Pottie, ek lees uit die week skryf hy op sy TikTok van ek het 'n hitman vir die Triads na hom toe gestuur, die Triads. Hy daar. Ja, hoor ek niemand nie. Hoekom hoor ek niemand? Jy moet ons Erna, unmute. Ek hoor niemand. Ek weet nie hoekom nie. Tik daar vir ons, hoor haar. Nou sê sy iets haar van my wat sy nie moet sê nie. Daar's Leonie ook sommer stil. Ek wil afvra wie is die Triads? Die Triads is die Chinese hitmen van hulle georganiseerde, kom ons sê die Chinese mafia. Dis hulle hitmen. Nou ek meen, soos in waar op aarde gaan ek kan waar gaan ek nou die Triads in die hande kry? Gaan ek nou sommer gou China toe bel en sê, hoorie, daar's 'n ou daar in Parys, gaan stop daar by sy hek, haal hom vir my uit? Ja, hulle was daar by Tess Rickert ook, want toe voor hulle sommer die kinders ontvoer namens my. Ek sien boer Paul weet van baie goeder. Hy sê daar in die tronk vir hulle twee sigarette vir haar sny. Is reg. Julle moet my kontraband daar deur die venster kom gee. Vra vir Hannes se prokureur laat hy vir my kom kontraband gee, hoor. Ja, maar is dit nou genuine cigarettes of Pakistani cigarettes? Onthou, ons kan net Pakistani cigarettes bekostig met Hannes se donasies. Nee, hulle het vir Hannes cheap sigarette gevat, so dan is dit seker maar cheap sigarette. Dis enige sigarette. Hoorie, Leonie, Chanel sê Leonie, jy is 'n ongelooflike mooi vrou. Ek het reeds vir haar dankie gesê. O, sorry. Nou Chanel, jy moet nou gaan kyk wat sê die haters van hierdie mooi vrou, hoor. Ongelooflike lelike goed. Okay. Dankie, Gerhard, jy is oulik. Okay. Hannes sê, miskien moet jy weer probeer om my te arresteer. Ek gee glad nie om vir die paar dae in die om 'n paar dae in die selle te sit vir 2 miljoen rand op beslag nie. Nou okay, wat Hannes eintlik hier sê is hy pers die polisie af. Nou wat hy gedoen het alreeds met 'n polisieman in die saak van die harassment saak wat ek teen hom het. Hy het gesê die polisieman het hom assault. Okay? Dis waar Hannes homself met 'n lepeltjie geslaan het en foto's geneem het en gesê die polisieman het hom assault. Okay? Obviously it wasn't the case. Nou Hannes is gepla met 2 miljoen en 2.5 miljoen. Ek weet nie waarvoor wil hy dit hê nie. Seker vir een of ander plaas of something of 'n huis, ek weet nie. Nee, nie 'n plaas nie, 'n huis. Okay. So dis eintlik wat hy hierso sê, is hy pers die polisie af. Laat as hulle hom gaan arresteer, gaan hy vir hulle moeilikheid maak en dan gaan hy, want hy het laas gesê hy wil hulle pensioen wil hy op beslag lê. Dis eintlik wat hy hier sê. So. Pottie, Skalk, enigiets? Nee, is dis dit. Ag nee man, en hy vertel mos te vir almal hy het nou die polisie gedagvaar vir onwettige arrest. Daar was nie 'n arrest van, ag, 'n hofsaak van 'n dag uit gewees nie, is absoluut nonsens. Ja, maar hy was 'n baie gelukkige ou ook met 'n verskriklike goeie prokureur, want daai eis was al uitbetaal binne 6 maande na hy hom ingesit het, nê. Hoorie, dis die vinnigste wat die staat toegegee het aan 'n eis in die geskiedenis van Suid-Afrika. Ja, daai dagvaarding het net geland, toe sê die staatsprokureur: "Nee, julle gaan moet betaal." Hierdie ou, hy was gevang onwettig, hoor. Twee Skaal keer. hoor die Skaal. Ah. Hy sê: Wait. "Skalla. Ek is so bly jy het geen idee wat in my lewe aangaan of waar ek is nie. Ek het heelwat gedoen met daardie 2 miljoen wat ek geëis het vir die eerste onregmatige arrestasie. Die tweede eis vir nog 2 miljoen kom eersdaags voor in die hof." Hier jy jou lekker ding. Lottering, ek stel dit vir jou. Ek daag jou uit soos ek jou hoeveel kere in my lewe al uitgedaag het. In plaas van ons die hofsaak. Plaas ons die hofsaak nou, maar ons kan dit mos self gaan opkyk in die hofbundels. Wys vir ons die dokumente waar jy dit geëis het. Wys vir ons jou bankstate waar jy dit gekry het, Hannes. Ja, dit hoef nie eers so ingewikkeld te wees nie. Ek kan vir ons die hofsaaknommer gee. That's it. Man, as Dis mos Hannes 'n daai openbare eis dokument. gewen het, kan ek julle verseker, het ons lankal die foto's van sy huis daar in Vereniging se lokasie gesien. Ek sê vir jou, hoor. Ag man, die media sou daar geskryf het. Dit sou mos nou major nuus gewees het. Daar bestaan nie sulke goed nie, man. Die ou is maar net weer in 'n fantasiewêreld. Ja, in die 50ste dimensie nou al. Ongelooflik. Kom ons kyk gou-gou hier op die green screen vir die volgende een. Om te sien wat het ek hier. Nou, waar is my green screen nou? Wat het ons hier? Verduidelik vir my, Leonie, hoe die feit dat wanneer Schalk tronk toe gaan, ek indien 500 000 gaan kry. My regskoste in totaal was 250 000 rand. Shame, Hannes, shame. Die R1000 wat hulle moes bedel vir hom. En toe jaag sy prokureur hom weg. Maar wow, voor ons nou by die R1000 kom. Glo Hannes, wow. Glo Hannes, hy gaan 500 000 rand kry as ek tronk toe gaan in sy conspiracy saak. I don't know. Wag vir my, hoe die feit. Lees hierso, lees hierso. Ek indien 500 000 gaan kry. Nou wat het hy saam met Dina se informer beplan? My gosh, hierdie ou glo hy gaan Wat geld het hy en Dean van Coller saam as informers beplan om elkeen 500 000 te kry? Baie Wie goeie gaan dit vraag. betaal? Baie interessante opmerking wat hy hier maak, hoor. Inderdaad. Dis nie sommer net geskryf hierdie nie. Hierdie ou het sy fucking bek hier verby gepraat. Maar Pottie, ek sit hierso, hy sit stamp hierso. Hierdie ou het sy bek hier verby gepraat. Ek en Dean. Ek kan glo as jy tronk toe gaan, as jy tronk toe gaan, sal Dean dit kry as 'n informer. Maar hoekom sal hy dit kry? Wat het hy saam met Dean gedoen om dit te kry as 'n informer? Ja, Pottie, hy ken mos nie verdien nie wat jy waar kry. Wel, hierso ken hy vir Dean, hoor, want hulle gaan saam die geld kry. Wel, hier het ons die motief. Ons sit te wonder nog die hele tyd waar die kak storie vandaan kom. Hier het ons die motief. Hannes Hoor, hierdie is 'n ander fucking pos hierdie, hoor. Ek moet net hierby sê, ek noem nie verdien nie, Hannes doen. Nee, Ja, ou hier nee, kom ek van het Hans hierdie pos nog nie gestuur nie. Asseblief, jy moet hom vir my WhatsApp. Okay. Hierdie is crucial. Dit is absoluut crucial. Hy sê dit hierso, verduidelik vir my hoe die feit, hy glo mos nou gaan tronk toe. Hoe die feit dat wanneer, nie eers as nie, wanneer Schalk tronk toe gaan, ek en Dean 500 000 rand gaan kry. Het iemand vir hierdie doos vertel hy gaan 500 000 rand kry as ek tronk toe gaan? Want dit Wel, is dan moes hy dit as dan moes hy dit moes die polisie dan vir hom beloof het, want wie gaan dit anders te vir hom betaal? Dean het dit seker vir hom beloof. Ek wil nie vir Dean Dis 'n sê polisie eis wat dit sal maar uitbetaal. Want onthou nou, Dean en Monica Drotsky, hulle was by julle pottie en het vir julle gesê julle moet geld, ek weet nie geld, die uitgawes en julle moet vir julle toerusting koop, julle moet dit net uitmaak aan Justice League Africa en dan sal af julle Dis reg, ja. Ja. What? Interessant. Dankie, Hannes, gooi nog. Praat Okay. verder jou bek verby. Lees gou, Schalk. Ja, maar jy sien hier is hy nou weer besig met Dean en ek wil nie vir Dean bespreek nie, maar okay, ek sal lees wat Hannes skryf. Wat doen hy doen? So, polisie, ondersoekbeampte, staatsanklaer, dis wat Hannes op sy TikTok skryf. Dis nie wat Schalk sê nie. Okay, Leonie, daai pos van my beëdigde verklaring wat vervat is in julle dossier waar ek sê dat ek eers vir Dean ontmoet het by julle tweede hofverskyning, het jy vir een of ander rede gemis. Ek wil dit nie bespreek nie, dis deel van die hofsaak, maar okay, nou, jy het ook gemis dat Dean 'n leenverklikker toets deurloop het. Wat so Hannes gaan praat kak op 'n ander plek. Jy kan nie jouself laat polygraaf nie, né? Daar bestaan gaan swat 'n bietjie, Hannes, gaan nee, nie swat nie, jy's te dom om dit te doen. Gaan vra 'n regte polygrafis. 'n Persoon kan nie homself laat polygraaf nie. Want daar gaan altyd 'n positiewe resultaat kom. So dit maak nie saak of Dean of jy of wie ook al in die wêreld jouself laat polygraaf het nie. Dis van geen en huller waarde, kan nie eens in die hof toegelaat word nie. Toe maar, die haatgroep sal hardloop hiermee, want die God weet hulle sal dit glo, hoor. Hulle sal dit glo. Skalk, sit aan jou kamera. Hoekom? Want ek kan nie die enigste een nie wees nie. Kom sit aan jou kamera. Omdat ek so sê. Ai, mister. Mooi. Gerus. Kyk, Gerus, ja, gerus. Ek sit sonder my broek hierso. So dis gevaarlik. As hierdie ding val, dan gaan mense skrik en weghardloop. Ek het jou broek aan. Gerus, my vriend, gerus. Het, hè? Anyways, okay. Kom ons kyk gou die volgende green screen. Okay. Ooh, ja. Okay, hou jy van jou vuur wat jy aangesteek het, Skalle? Ek het geen vuur aangesteek nie, Hannes. Jy gaan soos 'n mal ding op drugs op jou TikTok te kere. Daar's nog so 60 gig. Hierdie ou sit met een van daai klein Pepsors telefoontjies, daai 64 gigs. Of lekker pottie, jy klik wat ek sê. Hannes, 64 gig is niks. Dit is soos en ek gaan in 'n dag baie keer na 100 gig daar gaan. Mense, hierdie ou het so baie spasie, nê. Laat gaan kyk op my groep. Ek gaan nou-nou weer die linkie plaas, skandaal.co.za. Hoe het hy 'n foon getrap probeer versuip wat hy geleen het by 'n vroumens, en toe sy die foon wil terug hê, toe gaan try hy die foon versuip. Toe kan hy nie die fokke foon versuip nie. Toe slaan hy die foon met 'n hamer stukkend. Dis Ek die ou met sy onthou, dan fokke gooi hy baie die foon gigs. so in 'n dumpster. Ek onthou dit. Hy gooi dit so in die dumpster en maak hom so kwaad is vir die vrou. Maar meanwhile is dit hy moet die foon vernietig, want daar's evidence op. Hy sê nogal, "Yes, hierdie foon moet waterproof wees." Anders, mens noem dit IP68. Daai foon kan nie versuip nie. Oh, Okay. Here, what a joke. Ek wil net sê, ek voel so geëerd dat Hannes soveel gig of soveel whatever data van ons op sy foon het of op 'n device het. Ek regtig. Hoor julle ou nie, juk jy en Skalkie baie nie. Nee. Want die haters is so onder julle velle en hulle kan nie meer daar uitkom nie. Ek sê vir jou, hoor. Ek dink eerder is andersom. Dis hoekom hulle vir 24/7 met ons sit. Want hulle haat ons mos so vreeslik, maar hulle is 24/7 met ons. Hannes, ek gaan nou vir jou ietsie vertel, maar dis nou net tussen my en jou. Een home video van my en Leonie is meer as 64 gig, ou maat. Glo vir my, 64 gig is nie baie nie. Nee, dis klein. Ek gaan dan toe deur so 300 gig 'n maand. Ai, Erna kan weer nie praat nie. Help vir Erna, help vir Erna, ouens. Erna, unmute. O ja, ek wou nou net sê sorry julle. Ek het nou weer verander dat ons net hierdie goed beter kan sien. Die kommentaar, is dit Jy oukei? moet nou ophou verander, Rasa, want ek weet nie meer waar ek in hierdie kamer is nie. Dan sê ek hier, dan sê ek daar en dan sê ek heeltemal weg. Nou moet ek eers weer brille opsit, want die ou nie is klein. Ja, O, maak hy okay, moet ek hom maar liewer maak Ja, los hom groot op haar. Ja. Okay. It's my party. Okay, kom ons kyk. Ag Hannes, wat gaan jou lives nou doen? Kom wys ons 'n bietjie hoe lyk jou gesiggie nou. Ek glo hy's nou weer nog patetischer as 3 maande terug. Dis hoekom ek hom pad toe nooi. Laat hy kom live. Ja, Hannes kom pad toe. Hannes stap Absa toe, gaan sit voor Absa, jy het 'n uur, jy kan vir 'n uur lank by 'n live wees. Just do it. Kom maar, Just maat. do it. Kom jy Ja, het mos just nou do it. 2 miljoen, man. Ja, gebruik daai 2 miljoen, man. Hannes, hoekom moet ons jou eerder misgee? Wat maak jou so spesiaal? Laat jy 'n pedo is, hè? Is dit wat jy spesiaal maak? Ja, maar ons gee hom elke dag 'n bietjie mis. Ja. Nee, hy dink hy's vreeslik fucking spesiaal. Meantime is hy net ja, laat ek my mond hou hierso, laat ek teruggaan hierso. Okay. Dis al screenshots wat ek vir nou gemaak. Ag ja nee, maar daar's, weet jy, hy post deur die dag seker 20 of 30, 40, 100 keer. Ek weet nie hoeveel nie. Ek lees nie al die kak nie, maar die beste is hy boost elke liewe post wat hy maak. En na maand dan gaan delete hy alles en verloor hy al sy geld. Ja, dan begin delete hy hy weer weer voor. alles. Dan Dan begin dan hy het hy weer my voor. geld gemaak. Maar Soos hy dis 'n man met 2 miljoen rand. So Hy het hom ons so geboost, nê? Nee? En toe het hom ons afgehaal op 'n stadium. Lekker Ja, sy stupid. Ja. Maar dit wys jou met watse mentaliteit sit ons hier so, hoor. En hy was Maar nog ek net meen, van die pad toe nie. ek meen 'n ou wat in 'n lokasie kuier kan ook maar nie te veel aan sy boonste doppie hê nie. Nee, dis 'n feit. Hoor jy, ouens, ek gaan nou baie grafies wees. Ek gaan nou baie grafies. I'm going to be very graphic. Hier's nou 'n trigger warning, so moenie luister as jy nie lelike goed wil hoor nie. Hannes sit een aand op sy Facebook en hy praat met 'n meisie kind, haar naam is Aria. Ek kan nie meer haar van onthou nie. Maar daai girl is seker nie ouer as 20 nie. Sy is nie ouer as 25 nie. Nou sit hy, vertel hy vir haar toe hy nou in Afghanistan was. Nou hy was nooit in Afghanistan nie, dis 'n kak storie. Van hoe hy nou hierdie moerse siekte gekry het, want hy het nou daar saam met prostituie geslaap en toe het hy saam met 'n nurse geslaap, maar die nurse het nou ook saam met al die ander mense geslaap, want toe is hy nou weer geskiet. Hy lê toe nou weer in die hospitaal, nê. Hy was die enigste ou wat die hele wêreld al raak geskiet was in oorlogsones maar dit oorleef het. En dan sê hy vir hierdie girl van hoe het hy afgevrot, hoe het sy geslagsdele, gedeeltes daarvan afgevrot. Ek onthou dit, maar hy was mos deur sy geslagdele geskiet ook. Ja, wat hy, wel, aanvanklik was dit hy was daar weer geskiet. Later Daai was is dit wat hy opgemaak het voor. Nee, dit het afgevrot deur syfilis en Hy het dit crabs. gesê. Hy het dit gesê. Hy het dit in soveel woorde vir hierdie girl vertel. Yes, hy O, ek was moet siek. net gou wag, ek moet gou vir Mila sê, Mila, Skalk drink nie regtig nie. So ja, maar nee, het jy vandag 'n bier of iets gehad, my skat? Nee, jy het nie eers nie, nee. Ah, ek dink nee, ek dink nie ek het al vandag. Ja, ek is eintlik die drinker hier. Ek suip al die ouens se mix coke op. Dan is hulle kwaad vir my. Op die drink okkie. So. Ek moet kerk toe gaan as ek iets wil drink, want dis alwaar ou het verniet kry. Ek hoor nou net. Maar ja, okay, Skalk, gaan aan. Nee, dis dit. Dis maar net dit wat ek wil vertel. So Maar hy ja, het hy het vertel self admit oor sy geslagsdele. Hy het gesê hy het syfilis gehad. Hy het gesê hy het Hy het crabs gesê. gehad. Hy het dit gesê. Crabs, crabs, crabs. Dis die ding. En hy het Toe gaan gesê ek nog toe. Ja, want toe gaan ek toe gaan Google ek laat ek kan uitvind wat crabs is. Dit was crabs. Yes, hy het gesê hy het crabs gehad. Puppies. Daai ene. So nee, want hy wou mos op 'n stadium gesê het ek het syfilis gehad of ek het geslagsdeel whatever siektes gehad. Maar dit is omdat hy 'n project. Hy het die freaking goed gehad. Nee, ek nie. I mean, come on. Ja, die ouens kan maar gaan luister daar op my website wat sê die vrouens van hom. Gaan luister daar, mense, ek hoef dit nie hier vir julle te sê. Ja. No. Gaan luister. No. Oh, no. Luister mense, ek wil vir julle sê ook, nê. Ons gaan binnekort, dalk in die komende week, gaan ons 'n onderhoud hê met die vrou wat 'n witness was tot hierdie conspiracy to commit murder wat Hannes teenoor ons wou gepleeg het, waarvoor die geld reeds betaal was. O, Kyk. eish. Sy gaan Ernstig. met ons kom praat. Ja. Genade. Ja, want Hannes wou ons doodmaak, Hannes wou ons vermoor. Hy wou Ja, ek dink nie jy moet te veel hieroor uitbrei nie. Laat sy die storie kom vertel. Nee, ek Dit gaan gaan net interessant snippets wees. gee hierso of net 'n bietjie vertel. Hannes het gereël om ons huis, ek dink dit was either op te blaas of op ons huis te skiet. OK. Nou op daai gegewe dag was ek alleen by die huis gewees. So net ek en my honde sou dood wees en my ma en my tannie was ook daar. En Hannes het gesê hy worry nie oor my ma of my tannie wat daar is nie, dis maar collateral damage. So ja. Maar die vrou kom getuig. Sy het alles gewitness. Sy was daar. Sy gaan vir ons kom vertel wat sy gehoor het, wat sy gesien het. Sy was nie net daar nie. Sy was nie net daar nie. En ek wil nie die storie te ver vooruitloop nie. Sy was ook 'n aktiewe deelnemer, maar onder dwang. En die volgende dag toe sy, ek wil amper sê, in veiligheid is, kom ons noem dit maar so, toe rapporteer sy wat die vorige dag gebeur het aan drie mense, drie baie crucial mense, maar dit moet sy self kom vertel. Wat vir my bewys dat sy nie 'n leuen praat nie, want hoekom sal sy die volgende dag na drie mense toe gegaan het, drie verskillende mense, baie crucial mense, julle sal dit hoor, en hierdie ding gaan rapporteer het. So ek het geen twyfel sy praat die waarheid nie. En nie net dit nie, die geld was aan haar rekening inbetaal. Alles is na rekening inbetaal. Kyk, hulle het nou 'n storie van hoekom die geld in haar rekening gaan opeindig het. Ek wil nie te veel sê nie. Sy moet dit self kom vertel, maar die feit van die saak is dis 'n storie wat na die tyd opgekook is om toe nou die spoortjies dood te maak. Ja. Ja, want hulle het mos 'n vorm ook geteken wat hulle spoortjies probeer doodmaak het. Ons sal daaroor ook praat. Nie nou nie, maar ja, wanneer die vrou ons join en haar storie kom vertel, dan sal ons al hierdie goedjies bespreek. Ek het op 'n stadium, en dit kan ek maar vertel. Ek het op 'n stadium die vrou wat die R15 000 betaal het. Ek het haar opgebel en ek het 'n telefoonoproep van 37 minute wat sy weet ek het haar gerecord. Ek het vir haar gesê ek record alles wat ek met jou praat. Dis plenty more. Was dit nie 37 minute nie? En dan is daar nog daai voice note aan die ou wie hulle huis moes opgeblaas het se verloofde ook oor die geld. Ja, ons het dit Ja, maar Pottie, daai ene, gegeewe waar dit vandaan gekom en die bron daarvan, maak dit vir my suspect. Ek moet vir jou baie eerlik wees. Ek is 'n ou wat op feite werk. Jy hoor wat ek vir jou sê. So ja, daai persoon sal eventueel ook moet kom getuig, want daardie persoon was absoluut in die middel van alles gewees, maar die bron van daai voice note maak dat dit vir my suspect is. Maar byvoorbeeld hierdie een wat die geld na hulle toe oorbetaal het, sy sê ten minste 3 of 4 keer sê sy in die gegewe recording sê sy, maar as sy nie dit en dat in die volgende gedoen het nie, dan sou julle dood gewees het. Sy het eintlik ons lewe gered, want sy probeer draai die ding, né? Ag nee, dis en ja, ek was formeel aangespreek, want ongelukkig sy self, sy is betrokke in goed rondom likwidasies. Daar was op 'n stadium was daar dreigemente van heeltemal unrelated partye teen haar gewees. So toe het hulle vir my gevra ons moet glad nie die goed op sosiale media bespreek nie. Maar ja, it is what it is. Ons sit met 'n recording. Ons sit met 'n recording waar sy vir ons alles vertel het wat daar aan gebeur het. Kyk wat sê Mila. Sy sê plaas sy R15 000 se Bitcoin koop daai tyd, dan was dit nou amper R800 000. Maar Mila, dit is so. Dit is so. Dit is presies wat Dis waar, ja. Ek sê mos Ja, toe verkoop hulle nog sy eksvrou se bakkie ook onder sy gat uit vir skuld. Ek het nog van. O. En ek het nog die recording ook van Tanya Oosthuizen. Oh, Leonie, Sorry. my skat. Sorry. Okay, reverse gear. Ai, okay. Ek het verstik, sorry. Dis reg, jy het nie 'n naam gesê nie. Hoe het jy jou naam genoem nou? Nee. Nee, net nie. O, Mila sê hy's 'n man. Mila is 'n man. Okay, Mila, is reg. Maak nie saak nie. Anyways, ek het baie recordings. Veral van, nee, okay, ek het baie recordings. Jy het baie recordings. Ek het baie recordings. Ja. Die beste van alles is aan begin die recording. Toe maar daai ene sal nie hier sit nie. Dan vertel hulle die hele storie en sit ons eers met die flikke blelle recordings. Maar Pottie, dis 'n feit. Daai tyd wat hulle, ek weet nie of jy op daai groepie, ja, jy was op daai groepie. Daar was 'n groepie aanvanklik wat Daniel Lotter gehad het. Dan berisp hy sy mense so van daar maar nou niks uit die groepie nie. Weet jy, as 'n ding gepost is, soos in die oomblik as dit gepost is, jy kan mos sien wanneer die screenshot gemaak word, né? Dan is daar nog nie 'n minuut verby nie, dan kom maar daai screenshot by my uit. Ja. Ja. Maar wat hulle nie meer tred gehou het nie. Nou raak Dean kwaad vir Hannes. Dan stuur hy vir my al Hannes se voice notes, maar kry nie syne nie. Nou het ek net een kant van die gesprek. Dan strip Hannes sy moer vir Dean, dan stuur hy weer al sy goed vir my. Dan las ek net die twee groepe se voice notes bymekaar en het ek 'n hele gesprek. Dat jy die hele gesprek. Ja. Maar dis interessant, want hulle stuur net elkeen die ander ou se goed, nie sy eie nie. Maar dis nou hierdie slim manne van ons land. Is geen wonder hy gaan R500 000 kry nie. Maar Pottie, hier sit ek nou alweer weggeblaas. Daar het ons die motief. Daar het ons die motief hoekom hy 32 sake teen my gaan lê. Maar nou wonder ek of Abby nou deel van die geld sou kry. Dit is hoekom sy 'n valsklagte gaan lê het. Ja, hoe sal jy nou ooit weet? Want Here, die dinge wat ons nou uitgevind het lately wat sy gedoen het, nê. Dis skrikwekkend vir 'n prokureur. Ek kan net nie verstaan dat sy nog 'n prokureur is nie. Daai stukkie kan ek nie verstaan nie, maar dan nou ja, dis Suid-Afrika. Sy gaan nie meer lank wees nie, just saying. Ek weet mos niks nie. Ons hoef nie eers meer op hierdie stadium enig te doen nie. Die vrytrein wat na haar toe op pad is so groot, sy kan hom nie meer stop nie. Letterlik, ek het vir jou nie gesê daai, dit was so 'n week of twee gelede, toe sê ek vir jou nie, daai girl gaan polse sny of pille drink of wat ook al, en dan sê hulle dis ons wat haar daarna toe gedryf het. Dis So nou die volgende ons back nou boodskap af. wat jy gaan kry. Dis die Ja, so volgende ons back nou boodskap. af, want ons hoef niks meer te doen nie. Ek meen die stormroller is op pad na haar toe en sy kan dit nie meer stop. Maar okay, nou sien ek op hierdie een live wat sy gedoen het, nê. Nou sê sy sy is nou so gatvol om te hoor van hierdie R15 000 en dat sy mense se goeders getrek het onwettiglik en. Dan sê sy, mense, bring asseblief vir jou flip en bewyse. Wel, wat sy nie weet nie, en miskien gaan ek nou uit my beurtyd praat. Abby, jy weet net van die paar voice notes wat gespeel is. Jy weet nie van die hele WhatsApp gesprek nie, wat ons nie kan speel nie. Nie Ag, net dit. Onder andere, ja. En dis in daai gesprekke waar my website, TSTES, websites, die een naam na die ander uitgesit is. Maak dit sin se Abby vir Abby? Ek dink vat 'n break en gaan boek jou by 'n rehab in, hoe jy gaan dit nodig hê. Kat in die Kaap tas haar brein aan. Ek het dit nie gesê nie, Mila. Emil, jy het dit gesê. Nee, ek nie. I didn't say it. Ag, miskien mis sy bietjie boutwys. Sy moet weer bietjie boutwys kom wys vir die jong manne, jong. Wat, jy moet haar nou nie uitlokkie nie. Miskien sien haar man ook iets wat hy mis. Sy sê mos hy eendag sy wil vir mense wys wat hy is. Nie wie hy is nie, wat hy is. Ek weet nie wat dit sy bedoel op hy nie. Dis nou die vooraansta. Ek sou nooit van hierdie vrou gepraat het. Inteendeel, ek het haar blok gaan afhaal tot daai WhatsApps by my uitgekom het. Jy was nice, Pottie. En Tot toe daai sy nie WhatsApps by my uitgekom het. Nee, sorry, weet jy wat? Waar Die by mense Facebook groepe fisies genoem word op die naam. Abby, onthou jy dit? Ek hoop jy was nugter geweest toe jy hy gesprekke getik en gepraat het. I doubt it. Nou los dit maar vir die toekoms. Ja nee, ek gaan niks verder daaroor sê nie. Dit is nie nodig nie. Dis nie nodig nie. So anyways. Maar dis interessant, nê, nee, hoe hierdie haters begin het, die groot name. Almal van hulle, en kyk waar is almal van hulle vandag. Net so. Kyk waar is hulle vandag. Ag, Pottie, weet jy, dit is eintlik die groot name is die wat die meeste klomp kak gemaak het op hierdie app. Ek meen, dit is nie ek meen iets om op trots te wees nie. So. Ek meen, ander prokureurs het al opstelle oor julle geskryf. Nou nie Abby nie, ander prokureurs. Oor hoe skuldig julle is en julle beskuldig van goed sonder dat 'n hof julle skuldig bevind het. Waar is hulle vandag? Ja. Maar Pottie, daai is nou 'n feit wat jy nou ophaal wat ek nog nie voorheen aan gedink het nie. Presies reg. Wat 'n gegewe prokureur, dis nou 'n mansprokureur. Daar's mos twee prokureurs, drie prokureurs wat gag orders teen my gekry het omdat ek besig was en is om kriminele klagtes teen hulle te maak. Maar 'n gegewe prokureur was dan by die hof, moet nou asseblief, Leonie, moenie nou name sê nie. Was dan by 'n hof gewees waar hy gaan vertel het van hoe sleg ek is en hoe 'n bad guy en al hierdie goeders en in hofstukke, presies, in hofstukke is daar geskryf wat nou ander relate is na hierdie saak toe. Is daar geskryf van hoe ek in elk geval op pad tronk toe is. Dis 5 jaar later. Dit is 5 jaar later, né? Nee? Hè? Hoe lank later is dit nou? 3 jaar, 4 jaar, is 4 jaar later. Hulle was baie slim geweest. Onthou, op daai stadium het hulle nog gebargain op daai ding van Abby, van die prokureursklerk saak. Ek meen, daai ding was huldigery geweest. Dit was in die media, dit was op Carte Blanche, al daai goeters. En wat het op die einde gebeur? Die hof het my onskuldig bevind in terme van artikel 174. Dis die grootste gatslag wat die staat kan kry met 'n kriminele saak. Maar En nou ek het een vraag na wat ek vanaand gesien het met my eie oë. Hannes Lottering, hoekom is jy so selfversekerd dat Schalk en die ou nie tronk toe gaan met al die kak wat kwyt geraak is nie en jy R500 000 gaan kry? Hoe weet dit aan jou beloof as dit gaan gebeur? Pottie, daar hoor ons dit uit die perd se bek. Daar is dit uit die perd se bek. Hulle braai Ek sê nou vir julle, ek sê nou vir julle. Dit kan nie van Dean afkom nie, want hy en Dean gaan dit kry. Dit kan net van die polisie afkom as 'n informant. En ek sê dit, vat my hof toe, Hannes Lottering. Ek sal dit in die hof sê vir enige polisieman ook. Gaan Mike Bolhuis dit vir jou gee? Nee, jy het te veel kak van hom ook gepraat, man. Ja. Jy het oral, jy het nie meer vriende op hierdie aarde nie, Hannes Lottering. Wie gaan dit vir jou gee? Ja, wel, want kyk, aanvanklik, ek gaan nou vir julle die storie van geld van Carte Blanche vertel en hierdie goeters het ons as feite. Weer eens, mense, ek is nie ou wat net opinies gooi nie, feite. Maar in elk geval, dis ook nie die media wat dit vir hom beloof het nie, want Jana wat destyds die storie gedoen het, werk nie eers meer by Nooit soveel gee nie, man. Eugene nooit. En Eugene wat deel was, ek het onlangs het ek met Eugene gepraat. Toe Eugene het vir my gesê daar het sulke lelike goed by Carte Blanche gebeur dat hy, wat Eugene is, besef het hy gaan met sy gat in die tronk opeindig en dis hoekom hy ook geloop het. So dit kan beslis ook nie van Carte Blanche afkom nie. By Carte Blanche, en dit was vir ons as 'n feit oorgedra, wit op swart. Leonie sal nou weet waarvan ek praat. 'n Gegewe ou wat vir ons uit Natal gebel het en gesê het dat as X wel met die storie in die media suksesvol was, dan sou hulle hom 'n gegewe bedrag, dink dit sou 40 000 of 40 of R50 000 wees. En hoe weet die ou dit? Want hy het 'n ou bakkie wat X by hom sou kom koop sodra hy die geld by Carte Blanche kry. Jy sien. Nie 'n puddingbakkie nie, 'n bakkie, want hy kom ons Ja, ry. Suzanne, jy wat alles probeer daai woord en wegspeel, want jy weet presies waar dit gegaan het, want jy was deel van die groepie wat dit beplan het. Nie 'n roomysbakkie nie, 'n ou fisiese voertuigbakkie. Ons het later uitgevind dit is nie 'n bakkie bakkie, 'n ding wat 'n LDV nie. Dis 'n buggy, 'n strand buggy, daai goedjies, daai Volkswagen goedjies waarmee mense op Maar die hy strand weet wat jy goed. Daai goedjies. So ons weet dit ook. Ja, ons weet baie, actually baie meer van Suzanne ook as wat sy dink. Maar sy wil my mos dreig. Maar Suzanne Suzanne? Suzanne se groot voordeel, en ek kan hierdie goeders nou begin sê. Suzanne se groot voordeel tot dusver was dat daar 'n ander baie groter boetie van my. En nou praat ek van boetie nie 'n persoon nie, ek praat van boetie as 'n entiteit, vir my gesê het, "Schalk, sit jy nou net eers 'n bietjie terug. Ons is nou besig met baie groter stappe en Suzanne is deel daarvan. So sit jy nou net eers 'n bietjie terug. So wanneer ons klaar is met haar, dan kan jy haar kry." En dit is die enigste rede hoekom ek nog nie teen Suzanne opgetree het nie. Suzanne, ek sê dit vir jou direk en Suzanne, jy gaan ook weet van wie ek praat. So ja, en jy weet wat besig is om te gebeur. Is Januarie 2020, 2026, jy weet wat besig is om te gebeur. Sy hou al op met extortionists. Hou al op met allerlei kriminele goeders. So wat verwag sy? Wat verwag sy? Sy was nie dan die persoon wat die argiewe gehou het van waar beplannings was, waar onder andere iets op mense gereël was, kopgelde aangebied is, extortions gereël is. Ek kan die lys, the list just doesn't stop. En dis nie mense wat sommer maar net sit en nif nif het op WhatsApp groepies nie. Hierdie is mense wat dit actually beplan het en dit kon uitgevoer het. Dit moet bygesê word. Luister, hierdie Maar Susan, ek het nou 'n vraag. Ek het nou 'n vraag vir hierdie mense wat Hannes Lottering so volg en alles glo wat hy sê. Ek het 'n vraag vir julle mense en julle hoef my nie te antwoord nie. Antwoord julle self. Hierdie bewering wat Hannes nou gemaak het van die 500 000 rand. Vra julle self nou die vraag af. Wat gaan gebeur as hierdie saak voortgaan? En Hannes gaan staan in daai bank onder kruisondervraging en daai vraag word aan hom gevra. Maar Moenie my antwoord nie. Antwoord julle self. Wat gaan hy sê? Antwoord Wie gaan jouself. julle glo? Maar Pottie, jy weet dit as 'n feit dat Hannes het homself gedistansieer van die saak en hy weier om te getuig en dit is hoekom hy van die getuielys afgehaal was. En dis waar ons advokaat, my regspan en ek self en Leonie saamstem dat sou die saak verby 174 kom, wat highly unlikely is, but if that happens, gaan ons hom dagvaar. Want onthou, ons het klaar die blootlegging van die staat gehad. Jy wat, Pottie, sal dit onthou. Ons het vir die staat gevra, "Staat, wie is julle getuies?" Want ons word nou Dis reg, ja. ons hoor op 'n gereelde basis ons is besig om getuies te intimideer, maar ons weet nie Intimideer. wie is julle getuies nie. So gee nou vir ons julle getuielys. Gee nou vir julle. Kes? Hannes, okay. Al hierdie mense wat weet ons wil hulle dagvaar. Ons is nie agter julle geld aan nie. Net so by the way, want ons soek nie julle geld nie. Ons wil 'n Hulle is almal insolvente. voorbeeld maak. Ja, hulle is almal insolvente. Maar wat ek aan die sê was, so ons weet vir 'n feit dat Hannes nie op die staat se getuielys is nie. Right? Ons weet dit as 'n feit. En Hannes nou kom en dan sê hy, "Nee, maar as ek hom nou toe R50 000 betaal, sal hy vir my getuig." Hannes, ek sê dit weer vir jou, jy verstaan nie eers die verskil tussen siviel en krimineel nie. As jy 'n bevoegde getuie in 'n kriminele saak is, gaan ek vir jou laat dagvaar deur die hof. Jy gaan op 'n hofdagvaarding opdaag. As jy nie kom nie, gaan die speurders en hulle gaan laai vir jou op. Die polisie bring vir jou hof toe in hegtenis en jy kom getuig en jy is 'n vyandige getuie en ons kruisvra die kak uit jou. Maar dit is hoekom hy 'n hof so vrees, hoekom hy alles in sy vermoë wil doen om buite 'n hof te bly. Weg te bly daar. En die slag toe hy gaan, toe moes sy bakkie verkoop word om die bodyguards te betaal vir die show. Ja. Toe kon hy dit nie eens Feite, betaal bakkie nie. nie. Amanda moes dit betaal. Feite. Mense, ons laat nie kak met julle nie, hoor. Ja, dit was sy vrou se bakkie. Alles op die website. Ons praat nie kak met julle wat ons hier praat nie. Ja. Dit was sy vrou se bakkie, dit was Petrus se bakkie. Die bakkie was op haar naam gewees. Okay, en dan is die ander dinge wat okay, wat ek nou hierso sien, nê? Hannes praat mos so van ek wat hom toer. Okay? Nou daar's so een video wat ek gemaak het, wat hy sê ek het candle magic gedoen, ek het getoer, whatever. Okay. Daai spesifieke aand wat ek daai video gemaak het, nê? Dis toe ons krag hier afgegaan het. Toe vat ek 'n klomp prentjies en ek vat 'n kers, want dit was donker. En ek maak toe 'n video wat ek eintlik, my intention daarmee was nou eintlik dat dit scary is, maar toe sê Ja, dit was eintlik 'n horror movie in aanhalingstekens wat jy gemaak het. Okay. Gaan Hannes en hy sê ek het daarso getoer en ek het candle magic gedoen. Okay, ek is nou heks. Dis wat Hannes gesê het. Candle Goed. magic. Nou sê hy hierso, "Persoonlik dink ek nie Lounsie kan toer nie." Okay, nou Hannes, hoekom vertel jy dit vir almal? Ek meen, come on. Okay, dan sê hy, dan sou sy lankal vir Skalla 'n kar, en hoor nou hoe siek is hierdie bloody bliksem, nê? Groter katotter en 'n huis getoer het. Hannes, weet jy wat, dis nie nodig om dit te toer nie, regtig. Just saying. Hannes, alles Kan wat jy nie iets alles daar wat vir hom toer wat weggevrot het nie? Alles wat jy wil hê Leonie vir my moet toer, is daarvan oorvloede. So, hoe dink jy ry ons? Hoe ry ons na kliënte toe? Hoe kom ek van waar ek woon tot waar ek 'n kliënt in 'n ander dorp ry ek elke keer met die Putco bus of hoe? So ek klim nou op die Putco bus in Philippolis, dan ry ek nou met die Putco bus tot in Bloemfontein om 'n miljonair te gaan sien om 'n belegging by hom te kry. Is that how it goes down? Ja. Wel, dan is jy 'n baie mooi heksie. Dis waar, my ou maat. Here die ou nie, jy moet my ook toer asseblief, man. Hy, hoe sê hulle, dis glamour magic. Uit. Jy toer al die filters uit hierdie TikTok uit. Ja, daai filters is eintlik toergoed. Ja. liefie. Nou wil Romeo ook 'n bietjie aandag hê. Maar hy is bietjie vet. Hy Nee, is ou bietjie Nina, baie. maar wat toe het jy my nou ge-invite? Ah, het ek jou invite? Na iets O toe. nee, my skat, moenie daai seekoei nie, hy's te wild. O donder, wat's hy? Atcha, atcha. Waar gesê? Kan jy nie vir hy hondjie ook net 'n filtertjie opsit nie, man? Môre is hy ook famous op die haatgroepe. En hier is sy, liefie. Ag, kyk nou die. O, daar nie sy. Daar sou hangwang in die brasse gesig ook. Ja, ou Sam. Nee, Potty, jy beledig ons honde. O ja, dis ook waar, sorry. Toor die lotto nommers, asseblief. Ja. Hey, dis 'n plan, daai is 'n plan. Hoor, nou hoef ek nie by die munisipaliteit te steel nie. Kon, ek wens ek kon. Toor sommer vir Skalk 'n haircut. Ek het vanmiddag, het jy nie gesien nie, sy hare is gesny. Skalk sit aan jou Ek gaan vir, nee, sy het my hare afgetoor. Waar laat ek nou 'n bietjie vir julle wys nou. O, my heerlikheid. As hy sien, ek het hare afgetoor. O, my heerlikheid. Come on, hierdie ou nê hy's absurd, regtig. Laat Is ek ek nog bietjie hier sien. met julle? Ja, ons hoor jou. Wat, ek het nou iets hier gedruk. Here, wat maak ek nou? Toe maar, gaan maar aan. Net nie toor nie. Potty, moet net nie toor nie. Jy kan knoppies druk, moet net nie toor Net nie. nie toor nie. My foon is getoor hier. Ek het nou net fotootjies. Ek kan fokol tik of druk hier nie. Dit was ek wat dit nou getoor het, Potty, skuus. Jy het die druk uit my uitgetoor. O, hy sê hierso, dans ons nog lekker, Skalla, of probeer jy daai moerse vuur wat jy aangesteek het blus? Ag, Nee. jee, daai 64 gig op jou Pepsort foon. Nee, Hannes. Nee, ag man, hy kan nie eers pad toe kom nie. Like regtig. Hy praat van hy wil live gaan. Ja, want hy wil alleen sy eie kak gaan praat. Nee, kom praat dit hierso, Hannes, kom praat dit hier. En jy bring jou dogter Suzanne ook. Hoorie, dis die stelling wat hy skryf. Hy skryf 'n uur terug. Ek weet jy trek swaar daai kant, right? Veral omdat jy jou kosgeld vir data gebruik. Hæ? O, hy praat seker met my van my, man. Dit is so, Hannes, betaal alweer 'n 70 randjies oor, man. Ja, want hy het nog nodig. 'n Bunny chow is nie R70 nie, dis duurder Ja, dan. nee. Betaal, Nee, ek wil vir my betaal, data koop. Ja, en 'n haircut is nie R100 hierson nie. So sorry. Hoorie, op 'n stadium toe, dit was nie baie lank terug nie. Toe gaan hy mos en hy neem so kastig video's of hy Hallo, plaas Roan. video's van Oeh, wag. My toyboy is hierso. Roan, hallo daar. Hier is Roan. Hoorie, maar as Hallo, Hannes Roan. 'n uur terug gepos en dan sy mos hierso. Hoekom kom praat jy nie met ons, jou Hanslam? Maar presies, maar dis oor hy lafaard is. Dis oor hy Kom wys lafaard ons is. jou tong laat die mense kan sien hoe lyk ou lek lek. Ah, nee. Hy ou maak daai vroumense sê hy maak 'n koei se tong is skaam. Ja, oh my Jo! ah. Ja, nee, daai voice note sê sommer die heel nag. Ja, is van pannelek. Daar jy sien, daar kom die projeksies nou weer uit. Mense, ons is nie vieslik hoor. Nee, Gaan nee, kyk nee, maar, dis daar. Hulle sê. Dis daar, gaan kyk maar. Hoor ek so Lekker Roan lag, Erna. sê, jy moet bietjie boksie klim. Nee, kom my toyboy, kom klim. Daai Erna is skoon stil geskrik. Hoorie, dis my oujaars aan toyboy hierdie. Ja, Sal ek net gou-gou vir julle in die dit was as skelmpie comments ouers aan. vra? Is die live so hakkerig? Nie vir my nie. Ek kry hom so nou en dan, maar is net 'n glitch. Nee, julle hoor my seker nie. Is die Nee, ek hoor live jou. so hakkerig, julle? Dit Nee, net nou ons nee, hoor Erna, haar. die live is nie hakkerig nie, hoor. Is dit net by my, want dit gaan so hak. Ek hoor nie julle sin nie. Dis net jy, Erna. Ja, is net daar by jou. Met tye, sê Hardes, met tye is dit. Erna, Nee, nou nou nie die baie halwe beter. data koop, jy koop die hele pakket, man. Nou wat Ja, kan dit wees? Erna, mens koop nie kos nie, mens Hoor koop daar, data ons het en jy boer wifi, die daar's kos. te sê hy. Dit hak hak. Dit klink soos hak hak hak. Nee, ons het Wel, wifi. Ek kan nie hak, verstaan hak. nie, hy hak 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 heeltyd. Hak hak of kak kak of lek lek, ons Go is hier. out and in again, Erna. Dis hoe dit met my ook gaan. Out and in and Nou, out. Ek hoor nie julle sinne nie. Nou disconnect en Ah, kom is jou nie weer weer 'n weg. pakket. Erna gedra vir jou. Erna, Vanessa, nee. Ons is kerkmense. O, Dis niks Here, wat en as met jou. ek in die kerk kom, is dit weer wynstories. Nou dink ek sommer nou test Kan wat so Hannes nie vir ons almal wit en dan data vloek sy die stuur nie? mense se Ja. hare uit. Ja, laat Hannes stuur vir ons data toe, ouma. Toe, toe, toe. Jy's mos nou R2 miljoen miljonair. Jy luister mos hier so, jy was aan 'n uur terug op TikTok. Kom pad toe. Kom uit die pavement uit. Jy hoef nie jou Roan, hou foto op te my wys vrou nie. bel. Roan, Maak soos Roan, ek, hou ek is ook skaam oor my gesig, man. So jy hoef nie jou gesig te wys nie. Kom net met 'n picturetjie op. Kom leer nou hier by oom Pottie. Leonie, waar's jy? Sy praat op die telefoon. Roan het haar weer gebel. Roan, hou op my vrou bel. Maar net gou-gou, ek is net gou-gou op 'n oproep. Ek is nou by julle. Maar mute gou-gou. Wag, hou net so 'n bietjie. Ek het gemute. Nee. Oh, regtig? Wag, wag, ek gaan Nee. nou nie. Ons het nuwe jaar gehoor wat jy en alles in Roan gepraat het toe jy nie gedisconnect kom nie. Ja, toe gaan haar live ons nie af nie. Yes. Yes, ek wonder wat het daar gebeur. Ja, maar ek het gelag, Pottie, nou, daar's so 'n groep jonger mans, maar ons sit in joke en lag oor goeters. Nou sê Leonie, okay, nou ek het op 'n stadium, maar toe sit al laat. Ek sê, "Jesus, maar hoorie, kom, ek is nou lus om huis toe te gaan. Kom ons ry nou." Nee, sê Leonie, want een van hulle het gesê hulle wil nog by die kanon hierso, hier is so 'n kanon wat op die koppie is. Hulle wil eers by die kanon ook gaan 'n drankie drink. Nee, sê Leonie, sy gaan eers saam met hulle in die kanon toe. Nou vra een van die andertjie, maar hy is so 'n sedige mannetjie. Hy vra haar so, maar wat gaan oom dan doen? Ek sê nee, as sy by die huis kom, dan is haar tassies klaar gepak, maar hoor jy hulle lag. Nee, dit was lekker aand geweest, hoor. Ja, nee, ou kan lag met sulke geleenthede. En se snaaks, daar kom uit altyd 'n ou uit met snaakse goed, nê. Ja. Maak nie saak op watse geleentheid 'n ou is nie, daar is altyd iemand. My ja. Sy praat so hard hier af in die gang, tel ek haar op waar sy praat. Ja, sy veroorsaak nou die data om te hak hak hierso. Sorry. Nee, maar Het jy nou dit is lipstick aangesit dat jy jou kop weggesteek het? Hy? Het jy nou lipstick aangesit dat jy jou kop weggesteek het? Nee, nog hele tyd lipstick aan. Nee, Nee. Leonie, wat een van jou toy boys was dit nou weer gewees? O nee, dit was nie 'n toy boy nie. O, Is dit 'n toy girl? Nee, maar waar is my ander toy boy? Hy moet ook inkom hier. Oeh. Ja. Hoorie, nou was dit 'n toy girl gewees. Mens kan seker so oh, sê. wow. Nammies. O, fuck. Nou weer hierdie TikTok is net so skeef soos die hele fokke wêreld. Ek het met haar gekuddel. Sy het lekker gekuddel. Dit was winter. Ou so en haar boyfriend was jaloers. So Oppas Nee, dis wat jy sê, hoor. Abby kan ook hier sit en luister. Nee, maar nou kom spoil jy die ding in my kop nou hierso vir my, man. Nee, maar ek waarsku julle net, ou, enigiets is moontlik. Nee. Nee, want ek okay, ek gaan nie sê wie dit is nie, nê, maar dit was soos sy het vir my gesê nee, sy sal langs my kom lê want ek het haar oorgeslaap en dit was winter, dit was koud geweest. En ek sê toe vir haar nee, sy kan nie langs my lê nie, sy moet langs haar boyfriend lê. Maar hier in die middel van die nag toe kry ek so koud. Ek sê vir haar, "Hey, kom hier so." Toe kuddel ek en sy en toe is haar boyfriend nog jaloers ook. Ja, hy tyd met die boyfriend maar saam inklim. Dis 'n Maar algemene ding hier dis op nou wat ek nou wil TikTok. sê, daai boyfriend is nie my kaliber nie. Fok het ek so daai geleentheid gebruik het, hoor. Ja, nee, fuck dit. Ek sal nie verder uitbrei oor hierdie ou nie, maar ja. Any case. Maar hoor hierso, waar is Roan Steenkamp nou of wat? Ja, is hy nou nog hierso? Nee, maar los nou maar vir Roantjie. Nee, hy is Maar eintlik 'n waar is baie my wiskundige ander boy? Hy my moet kom. My moet kom WhatsApp laat hy inklim. Ek sien môre al weer die stories op jou hartgroep. Skalk weet Hulle het waarvan nou- ek praat. Ek wonder hoeveel grandpas drink daai ouens op een van ons lives om al die kots te keer. Potjie amper, potjie groot. Nie fok weet. Want hulle kan nie langer as 3 minute kyk nie aan kots hulle en ek meen ons praat daar maar lank, jong. En hulle weet presies elke woord wat jy gesê het. Môre is dit uiteengesit. Okay, ek sien my toyboy het sy Suzan, Suzan, hou jy nog by? Toe maar, dit sal op die recording pages ook wees. Julle kan môre catch up. Hier sit catch up TikTok ook soos op die TV. Laat ek bietjie hierso kyk. Bietjie kyk wie's almal hierso. Nee man. Ek wil bietjie sien wie's hierso. Nee, hoe doen ek nou hierdie ding? Hoekom kry ek dit nou nie reg nie? Hoorie, ek mute net myself. Ek gaan net met die honde buite toe, hoor, maar ek vat die foon saam. Kom ons kyk bietjie of ek kom sien. Ek wil net eers maar weer 'n bietjie pret hê. Hey, ek sien hierso is my enetjie waarmee ek gekarrel het ook. Ja, ek gaan nou Ja, man. Die een met wie nou net. Ja. Ja. Mense dink seker nou hierso gaan wille dinge aan. Nee, nie regtig nie, mense, ons speel net. So. Skalk. Ja. O, my heerlikheid. Nee, ag maar, nee, Jessie. Ek soek net 'n bietjie van hierso, man. Nee. Wag, ek gaan hom 'n bietjie pad toe roep. Ek gaan 'n bietjie pad toe roep. Wag. Ek gaan nou vir julle laat wys hoe lyk Hannes as hy klaar by die data was. In die asblik. Binne in die asblik. Ek wag net gou-gou vir 'n antwoord. Julle kan praat. O. Ons kyk. Ai, ek mag 'n bietjie van hê, dis my verjaarsdag. Ja, kom maar, ek kyk weg. Ja, Skalk sien niks nie. Toe, okay, jy het nou gesê jy's in my live, sê iets. Wie? My toyboy man. Waar is hy? Kom ons kyk. Ah. Oh my word. Nee, hou nie. O, ons is besig met kak. Nee, is nie kak nie. Nou vang jy kak aan, hoor. I don't care. Is lekker. Anyways. So. Hoor eens maar, hoekom is julle almal so stil? Laat ek sê, o, en as hier enigiemand is wat in 'n boksie wil klim, please do. Kom ons kyk gou, iemand het request. Ah. Nee, hallo daar. Lekker julle. Hallo. Hoe gaan dit? En Hallo jy? Skolly. Skolly. Lekker, Hallo lekker, Skolly. lekker. Lekker, lekker. Ja, vandag was nogals fucking hectic, jong. Nogals, né? Dit was Hallo nogals, ja. Skolly. Hallo, hallo, hoe gaan dit? Net. My mense gaan nou ook hier injoin. Goed, en jy? Lekker. Moet ek hulle vertel wat het gebeur? Ja. Ja, vertel. So ek het gou vinnig iets gaan doen vandag en die bakkie maak nie so veel fucking geraas nie. Ek persoonlik, as iemand nou met die bakkie verby my gery het, sou het my nou nie gepla het nie. Dis nou my bakkie. En toe ek by die huis stop, toe sien ek maar hier stop 'n fucking bike ook. En hy trek 'n papiertjie uit en hy skryf toe neer my registrasienommer. My pa loop na hom toe en hy vra vir hom maar, luister hierso, wat gaan aan? Hoe kan ons help? What the fuck? Hoekom skryf hy net die registrasienommer neer? Nee, hy gaan nou, lyk dit my, mense hiernatoe stuur om die decibels te kom toets van die exhaust. Die desert. Next moment toe sê ek vir hom, maar kom in en ek sê vir hom, ek voel jy's besig met kak. Jy kan self kom luister, die bakkie maak nie veel geraas nie, want start hom en wat en hy wil toe nie. Toe sê ek vir hom eventually toe, "Fuck off, jy's besig om my tyd te mors." Net soos wat ek vir hom sê "Fuck off", toe trek hy sy vuurwapen uit en hy sê vir my, gaan my skiet. Wat gaan ek maak? So Dis 'n hoë desibel daai, hoor. En die ergste van alles is dis gaan niks hier doen nie, want ek meen, okay, jy het nou die ou se Oh my details. word. Dit is sy woord teen die ou se woord. So wat gaan die polisie doen? Hulle gaan niks doen nie. So dit is so jammer, mense kan niks in hierdie gevalle doen nie. Ja, dis nou maar een van daai dinge. Maar Skollie, weet jy wie dit was? Het jy enige indikasie wie dit was? Verskriklik. Ek het net sy registrasienommer, maar ek sien lus vir 'n saak nie. O, dis reg. Verstaan, Ja, ek onthou nou, ek Ek was onthou nou, laas jaar besig. besig, heel fucking jaar met sake. Ek het nie meer tyd vir dit nie. Ja, nee. Mors van tyd anyways en van geld. Maar dink jy nie daar was 'n bietjie iets verder nie, dat hy kom met 'n rede kom skoorsoek het by jou nie? Ek weet nie, as hy het, dan het hy. Ek weet nie, ek kan nie worry nie. Ek kan eerlik, solank hy net nie fucking skiet nie, is ek tevrede. So, Nee, dit is verskriklik. Ek meen, iemand kan mos nie net 'n gun rig op jou maar nie. dis bietjie erg. Ja. Ja, dit is. Maar wat het Dit toe gebeur? geskrik. Hoe het hy self weggegaan of wat het gebeur? Ja nee, Want ek het die video gepost op my account. Ek Hy het weet, net ek toe weet, ek die foon uittrek, toe hy weg. Ja, dis nou kom hy weer nie. O, dis toe jy die foon uithaal. Toe skrik hy. Okay. Ja. Yes, nee, dis terrible. Ja, Hier was actually 'n gun gerig op jou. Ek meen, dit was nie net van dat jy dit gesien het nie, dit was op jou gerig. Eerste keer dat dit met my gebeur, was scary. Jy weet nie of hy ou gaan skiet nie, jy weet fok al. Ja. Ek meen, eerlikheid, wat doen dit 'n mens? Nee, 'n mens Jy weet sê ek dink die skok. Nee, ek is min gespin daaroor. Ek hoor nie. Die skok gaan dalk jou later tref. Daai is nou die tipe goed wat jy, daai is nou die Dalk tipe tref goed wat die jy nou skok jou later, leer. Skollie. Jy leer dit, want ek het nou myne gedoen, so ek weet wat is die reëls en wat mag jy nie doen nie. En ek het so gevoel die ou het recently sy vuurwapen gekry. Dis soos iemand nie verstaan. Hy's trigger happy. Ja. So. Maar dis nou die tipe goed wat jy nou leer. So ek weet presies wat jy nie mag doen nie, want ek het my vuurwapen. Hy's klaar gekoop en goed, so. Ja. Ja, en jy het jou lisensie en alles daarvoor. So. Nee, ek het nog nie my lisensie nie. Dit is hulle hou dit vir my totdat ek my goed het, ja. Oh, okay. Okay. Yes, nee, hierdie mense wat so trigger happy is, hulle maak net kak vir hulle self. Dit is so, dit is so. Yes, en wat doen hulle nie aan ander mense nie? Weet jy wat, dit is trauma vir ander mense. Ek meen, as jy nie gewoond is aan sulke goeders nie, wat moet jy daarvan maak? Ek meen, dit kan iemand heeltemal opneem. Dit hang net af hoe jy sulke goeders hanteer. Dit is so. Maar Skollie, het jy hom 'n bietjie gevloek toe hy daar wegry? Ja, nee, ek het net vir hom gesê moet wel, ek het eintlik hom gesê hy's 'n poes. Maar Hy jou kapenaar. wat ook al. Ja. Maar luister, hier sal ek net gou vinnig kom incheck. Ek wil nie regtig TikTokie. Nee, Nie is veel reg. is vir dit nie. Ja, ek het ook maar iemand wat ek moet bel en incheck en allerhande kak. So geniet julle live en hou my maar op hoogte as die kak spat, laat ek kom check wat gaan hier aan. Is reg. Cool, julle. Enjoy, hoor. Dankie vir die inloer. Bye bye. Dankie, Skollie. Bye. Skollie. Ja, en so loop dinge. Skalk. Nee, Hou op. ek is weer in Nog disguise. iemand wat in die boksie wil klim? Kom gesels met ons, julle. Ons het nou nog 15 minute, hoor. So, enigiemand wat wil boksie Ek kan gaan- klim. Ek hoor nou wat ou Skollie gesê het, wat hy daai ou genoem het, en 'n ou harde sê, so jy moes hom dalk 'n PK gegee het. Julle moet net onthou, as julle daai woorde gebruik, vra eers vir die ou of hy op TikTok is, hoor, anders dan gaan hy nie verstaan wat julle sê nie. Ja, En daai inderdaad. woorde is nou soos daai tyd wat die kinders WhatsApp en TikTok en BB gebruik het. Dis mos 'n taal op sy eie. Nou so is hierdie woorde, dis TikTok taal Ek daai. sê, Ja, nee, waarmee is jy besig? Dan snyf jy 'n lyn. Ja. Moenie. Ja, sy nou alweer onder die tafel. Ja, sy is onder die tafel. Kyk hoe duis lyk sy. O, wag, wag, wag. As dit vir hom skoon En dan ja. moet jy duis lyk. Jy moet so uitgevy lyk. Sit net jou wenkbroue ook weer by mekaar. As hy. Ja. Wat, wag? Ja. Erna, so nou wat gaan jy nou doen rondom jou wenkbroue? Gaan jy nou maar met die volgende live vir jou 'n donker bril Ek kry sal of wat? moet voor die tyd. Ja, maak hulle Nee, kyk hier, as ek so sit, is hulle darm reg. Maar Nee, instel daai filter Ray-Bans wat ek hierso. gebruik het, was 'n bietjie skeef. Wys weer Ja, jou nee, die wat? wys weer. Wat skeef hy wenkbroue? Hou vir iets. Nee. Jy Leonie van der Myne Merwe. Daar sê daai foto is geneem, hoe ek het gehoor hoe klik die kameras. Sis man, julle lok ons uit. Ja, wag. Ja. Ja. Hy Baie Hardes, dankie vir die inloer. Ai. Anders. Ja, dankie Hardus. Bye bye. Ja, Julle moet Donderdag aand kom inloer, dan gaan ons bietjie modeltreine speel. Ja, ons gaan in haar Ek lees daar op die hatersgroep. Hulle sê daar op die haatgroep, hulle weet nie eintlik wat is interessant daaraan nie en dit gaan baie irriterend wees en al sulke Erna, nonsens, maar ek Die steur my nie groot daaraan nie. vraag is, hulle weet nie wat dit is nie. Hulle sal nou donderdag Ja, aand nee, kom wat? gaan check en dan sal hulle nou baie te sê. Ja, ek het ook so Hulle weet gedink. nie wat is dit nie. Nee, jy's reg, Pottie. Kalk. Regtig. Are you kidding me? Ek lyk Daar sou ore lotter op. nie. Want ek nou nie my ooghare hierso skeef trek vir jou nie. Hoor jy, Erna? Erna, Yes. hier sou ore lotter Ja, ook. Pottie. Hier sou ore lotter ook. Ja. Ja, wraggies. Kyk daar. Ja, ek praat. Kom ons doen nou maar die laaste. Leonie, kom ons sit die laaste rukkie almal snaaks is op. Kom ons maak hulle mal. Ja, sy sien julle myne. O, Nee, Pottie, ons sien jou net in 'n vliegtuig. Of in 'n ek meen Okay, kom ons kyk gou gou funny. Wat is hier 'n funny enetjie? Ja. O, hey. Kom ons kyk hoe lyk hierdie ene. Oh my gosh, you're racist. Nee, wag. Nee, dit lyk verskriklik. Wag. Ja. Ja, daai lyk beter. Dis oulik. Ou Barbie doll. Ja. Kom ons kyk wat se ander enetjie is daar. O, ook daai ene wat skaap nou gehad het. Kom ons kyk gou. Ja, daai is baie cute. Kom ons kyk. Hierso's O, moet ek 'n gemmerbrood mannetjie wees? Ja. Myne vat so lank om te download. Jy moet vir jou Apple kry. Hy wil nie tong uitsteek nie. Ah. Ons kyk Hier's ene. Hannes. Hannes is actually hier, ouens, hoor. Hier's Hannes. Hoekom kry jy dit so vinnig? O, die toiletrol. Hallo, ek is Hannes Lottering. Ek is miskien. Hier is Suzanne. Ja, Skalkie, moenie so met Hannes spot nie. Môre hoor ons weer hy was in die Ku Klux Klan ook. Oh, Ja, maar hoor- ja. Maar hoor hier is Suzanne ook. Suzanne VDM. Ja, dan moet ook reg. Ja. Ah, lekker Erna. Kry daai vibe. Ja. O, wag, laat ek ook 'n siel wees. Wag. Wat? O, siel. Check haar gesiggie. Oh my word. En hierdie is mos die o my. Okay. Pottie, kom hier moet jy saam speel, hè? Hoor, dis nou sweet, Leonie. Sweet. Jy lyk soos Judy, maar 'n mooi Judy. Nee, dan gaan ek dit nou change. Sweet Caroline. Ek kan ver kom met my stem. Hoe verder van almal af, hoe beter. Nou is ek Lavon. Ja, jy's Lavon. Pragtig, kyk hy ken. Kyk hy ken mense. Maar jy dit glo, Pottie, hè? Jy kan dit nie miskyk nie. My fok Gert. Ja. Wat is hierdie? Kyk. O, 'n slangetjie. Okay. Wag. O, hier is daai ander enetjie. Ek is nou looi, ek is in die bad. Oh shit. Dis hoekom ek nie my kamera aansit nie, dan sien julle hoe bid ek in die stort. Jy lyk soos Kat Herman. Daar hak almal nou met julle data gespelery. Erna, kan jy my nog hoor? Ek hoor jou, Pottie. Ah, Ek ouwe, kry jy is nou reg, nie sy hier lyk soos 'n uitgekom nie. sy lyk soos 'n voodoo poppie wat gehak het. Daar is hulle moer toe, moerlandspan toe. Ai tog. Ja, jou oë lyk soos daai kat van jou is wragtig, nê. Ja, die hond wat nou die tyd van die aand wil kom sit en eet hier by my. Ag Erna, ek wonder of 'n ou nog moet aangaan. Ja, nee, wat ek dink ons kan seker maar klaar maak. Maar nou weet ek ook nie of die ou nie 'n target op haar tyd gehad het nie, want sy het net nou gesê nog soveel minute. Everyone is loud and clear. Jou Ja, want Skalk is nou heeltemal uit. Nee, ek dink sy kan maar end, Pottie. Ons kan maar weer later ietsie doen. My earpiece is ook nou sy Ja, maar battery die is ding op. is Erna, sy's nog live. As ons nou almal gaan uitklim, dan gaan sy gaan nou alles hoor wat sy kan sê, want sy gaan live bly tot sy disconnect. Ja, en Dis wat sy nou gaan in 'n die aand ander ook live gebeur het. inval, ek dink. Ja, of iemand of iets en sê sy moet disconnect. Daar is sy nou terug. Daar is hy. Nee, ou nee, ag ons gaan nou maar groet of het jy tyd op jou live? Nee, Pottie, ons kan groet as ons wil. Ja, want Skalk is ook nou missing. Hy is nou heeltemal onder die tafel ingedonder met sy chipspakkie. Hier is hy, hier is hy, hier is Daar is hy. hy weer. O, het hy live gekom? Ja. Nee, maar hoekom is sy kamera Skalk sit aan jou Ag kamera? my skat, relax, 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 relax. Ek bad. Los my. Ek is in die bad. Ek hou jou nie vas nie. Nee, ek weet, maar dit is nou tyd dat jy dit kom doen, hoor. Ja, knip jou oogie. O, Daar is genade. Erna. Ek gaan gou my ander enetjie weer terugsit, my mooi ene. Ja. Daai ene. Ja, wat my sussie Ja, moet daai tel. daai filter van jou, ja. Ja, so skrik ek nou. Hoorie so Skalk, ek sien nou nie daai filter nie. Wat er een? Wat jy nou op jy hap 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 hap. Daar's hy, daar's hy, daar's hy, daar's hy. Nee, maar jy moet in die skreen en hap. En ja. Het glad rooi lippe. Ja. Dis reg, ouwe. Lekker aand vir jou ook. Ja, dit is nogal van, maar ek weet nou nie wie dink jy ken jy nie. Ek sien jy ken iemand dalk hier. Ek glo nie dis ek nie, want ek is nou 62 jaar oud en ek was vir amper 40 jaar in die tronk, so dit gaan nie ek wees nie. Oh my word. Dankie. Bye, Ja, ouwe, dankie dis vir jou van Postgeel. inloer, loer weer later in, hoor. O ja, en van Ek daai is slaap. 40 jaar was ek nog 2 jaar in die malhuis ook. O my aarde. Julle, ek dink ek gaan ook bye sê. Nee, dis Nee, reg. ook nou, Erna, het was lekker geweest en jy ook, Leonie, gaan geniet Dit julle was aandjie lekker. verder. Jy het nie Ja, meer veel Dankie julle ook, verjaarsdagtyd oor nie. hoor. Dankie vir julle was hier Ja, so kort. geniet die laaste. Dankie. Bye bye. Daar is sy. Okay, gooi my maar uit. Bye. Bye julle. Kom ons gooi jou uit.